Die Kronieke van die Oorlog van Siele reeks. Boek 1. Velaria. Die begin van die einde. Hoofstuk 11. Barsog. Oos van die Draakrug, waar die klipspitse in die lae loodgrys lig vasgesteek het soos skerwe swart glas, het die noordelike steppe gelê. Dit was 'n ryk van koue, waar die aarde self gelyk het of dit verstyf het in 'n ewige, stomme afwagting. Die lig hier het gehang soos 'n digte, swaar gordyn, deurtrek van die reuk van afgeleë, onblusbare brande en bittere, skroeiende als. Onder die reisigers se voete het die deurgevrore grond gekraak onder die dowwe son wat niks verhet nie. Elke stap in die verlaten, benarde stilte weergalm met 'n dof, hol geluid, 'n klank soos 'n hout teen 'n kusdeksel, en hierdie onheilspellende begeleiding het onophoudelik almal gevolg wat dit waag het om hierdie lande oor te steek. Die wind, skerp en deurdringend, het oor die eindelose vlaktes gewaai, die verdroogde grashalmies omgeroer en soms echos van veraf, onverstaanbare geluide saamgebring, dalk die gehuil van 'n dier, eensaam en weemoedig, of die gehuil van 'n verdwaalde siel, vir ewig vasgeketting aan hierdie harde leegte. En dit was in hierdie meedoenlose lande, waar oorlewing self gelyk het aan 'n daaglikse heldedaad, dat die stamme van die orke rondgeswerf het. Hulle lewe was eenvoudig en wreed, soos 'n weerspieëling van die steppe wat hulle voortgebring het. Dit het gevloei volgens ou, onwrikbare wette van krag, wette wat oor geslagte oorgedra is in hees, gekraakte oorvertellings, wat by die smeulende, rokende vure gespeel het gedurende die lang wintersonate. Hulle het nie stede gebou nie, hulle het nie vestingmure opgerig nie, hulle huise was growwe, ruige tente, aan mekaar genaai uit wolvelle en uitgespan oor kromme, mettertyd swart geworde pale. Hulle heiligdomme was net hope klippe, stilte graghope, opgerig waar die bloed van gevalle leiers ooit gestort het, wat in die aarde ingesypel het en deel van sy geheue geword het. Die kinders van hierdie steppes is in gevegte gebore en sterf met wapens in die hand, hul eerste skreeu het vermeng met die gekletter van staal, en hul laaste sug, met die doodstrydgil van 'n verslaane vyand. Die vel van die orke, bedek met 'n netwerk van litte, korste en verouderde skaafplekke, het gelyk soos gebarste, sonuitgedroogde en windverskrompelde klei. Elke litteken was 'n kroniek van 'n aparte skermutseling, elke verlore oog, 'n stomme getuienis van die meedoenloosheid van hulle wêreld. Hulle het stadig en vol vertroue oor die steppe beweeg, soos 'n trop honger roofdiere wat prooi opspoor. Hul geel, smal oë het voortdurend oor die horisonlyn gegly, op soek na die geringste beweging, skaduwee of flikkering. Toe hulle gepraat het, het hulle stemme groffels en stikkend geklink, soos die skuur van klip teen klip, sonder 'n swempie sagtheid of welluidendheid. Selfs hulle lag was skerp en vreugdeloos, soos die geblaf van 'n siek, verbitterde hond. Aan die hoof van elke sodanige stam het daar onveranderlike leier gestaan. Die leier was die sterkste van die sterkes, wat sy reg om te heers in ontelbare botsings en tweestrye bewys het. Sy woord was wet, sy bevel 'n lot wat geen teespraak geduld het nie. Langs hom, in die skaduwee van sy mag, het daar altyd die sjamane gestaan, 'n beenagtige, geboë grisaard, geklee in gewaad van gedroogde vel en vergeelde vere. Die sjamane was die stem van die voorvadergeeste, raadgewer en bewaarder van ou, donker ritusse. Hy kon 'n vegter tot die geveg seën deur hom met woede te begiftig en ook 'n uitdrogende vloek oor hom uitroep. Tussen hierdie twee figure het daar 'n brose, gedurig wankelende magsgrens bestaan. Die een het berus op die growwe spierkrag en skerpte van staal, die ander op geheime kennis en diepgaande, dierlike vrees vir die onsigbare wêreld. Een van hierdie stamme was die klan van die Asvel, uitgesprei in een van die diep klippekens, versteek van ander oë deur getande, winduitgevrete rotse waarvan die toppe gelyk het soos verswarte, vrot tande. Die lig hier was dig, amper taai van die buitende rook van vure, aangesteek met droebossies en mis, en van die swaar, dierlike reuk wat uit die varghokke gekom het. Hierdie reuse wolfagtige wesens, hulle harige, hoekige skaduwees het voortdurend op die rand van die nedersetting geflikker, en hul lae, volgehoue gegrom het met die hees stemme van die orke vermeng, wat 'n deurlopende, dreigende gedreun geskep het. Tente van groffels bewerkte wolfvelle, uitgespan oor krompale, het 'n ongelyke, wanordelijke sirkel gevorm, in die middel waarvan, soos 'n swart, pulserende hart, die grootste vuur gerook het. Hier op 'n hoop verharde velle, waarvan 'n swaar, soeterige bedorwe reuk van ou bloed, sweet en rook uitgestraal het, het die leier, Barsog Swartspeer, gesetel. Hy was die lewende beliggaaming van die kragwet wat sy volksgenote regeer het, groter as die ander, breër in sy magtige skouers, met 'n lyf bedek met wit, ingedrukte litte soos krake in sonuitgedroogde klei. Sy harnas van dik gelooide leer was deurkruis met kerwe, skrape en dowwe, roesige klinknaels. Die gesig met 'n lae, skuins voorkop en massiewe, uitstaande slagtande was gekerf met diep rimpels soos beddinge van uitgedroogde riviere, en in elke sulke rimpel het die ewige, onuitwasbare steepoedel vasgesit. Die oë, klein en brandend met roofdiergeel vuur, het na die wêreld gekyk met 'n stomme, borrelende woede en absolute, geen bewyse vereisende, selfversekerdheid in sy reg om te heers. Elke gespanne spier op sy gesig, elke gebaar van die magtige hande het gepraat van bereidwilligheid om hierdie reg op enige oomblik te bevestig met koue staal en woeste, onstuitbare krag. Langs hom, in die skaduwee wat deur sy massiewe gestalte gewerp is, het die sjamane gesit, sy vingers, lank en knoestig, soos wortels van 'n ou, dooie boom, het voortdurend, amper onbewustelik, oor die amulette wat uit vergeelde been en dieretande gekerf is, gewroet. Met elke sonop het die laar van die Asvel-klan ontwaak, en hierdie ontwaking was soos wanneer 'n gewonde, maar gevaarlike dier wakker word, stadig, onwillig, met 'n dof gegrom en verborge dreigement in elke beweging. Die vegters, wat gestrek en aan hul verharde vel gekrap het, het eers na hul wapens gegryp. Hulle het die lemme van gekerfde bylkops en swaar strydbyle nagegaan, met hulle vingers oor die snit gegaan en elke kerf beoordeel. Dan het die droë, skerp geskuring geklink, die geluid van staal wat oor 'n growwe slypsteen gly. Hierdie geluid, kort en aanhoudend, het die oggendstilte gesny soos 'n mes wat deur vel sny. Diegene wat die leier of die sjamane op verre verkenning of jag gestuur het, het stil weggetrek, oplos in die grys skemer van die dagbreek, hulle gedaante saamsmeltend met die eindelose, eentonige landskap. Die jonger orke, wie se liggame nog nie deur litte ontsuur was nie, en wie se oë nie met woede gebrand het nie, maar met ongeduldige opgewondenheid, het in die laar gebly. Hulle het op die oefenterreine, afgesonder van die res van die kamp deur pale wat in die grond ingeslaan is, bymekaar gekom en onder toesig van ou, ervare vegters, die kuns van die moord geleer. Die nag in die steppe het skielik opgekom, die wêreld in duisternis dompel wat so dig en amper tasbaar was, dat dit gelyk het asof jy dit met die hand kon aanraak. Die teruggekeerde vegters het by die vure bymekaar gekom. Hulle het stil geëet, die taai, swaar gebraaide vleis met hul tande geskeur, en hulle gesigte het in die flikkerende lig van die vlamme gelyk of dit uit ou, gebarste hout uitgekap is. Slegs af en toe het 'n hees, afgekapte kreet die stilte deurbreek, nie 'n kreet van vreugde of broederskap nie, maar 'n kort, dierlike uitbarsting van woede wat binne opgebou en gekook het, sonder enige ander uitlaat. Toe hulle in growwe, rook en dierehare deurgeurde velle toegedraai het, het hulle om die uitbrandende vure gaan lê. Hulle asemhaling, swaar en onreëlmatig, het saamgesmelt met die eindelose geritsel van die wind wat deur die kom gewaai het, in 'n vreemde, onrustwekkende, oeroude musiek, vol onuitgesproke weemoed en verborge, gereed om los te bars, geweld. So het hulle lewe dag vir dag gevloei, die ewige, onverbiddelike sirkel van stryd, beheer deur die onwrikbare wil van Swartspeer en die geheimsinnige, skrikwekkende rituse van die sjamane. Hulle was gereed om op enige oomblik vreemdelinge wat hulle land se grense sou durf oortree, soos 'n skielike en meedoenlose donderstorm wat van die lae loodgrys lug af losbars, aan te val. Op een van hier dae, toe die koue son op sy hoogtepunt was en kort, misvormde skaduwees van die tente gewerp het wat gelyk het soos platgedrukte wesens, het 'n ork wat pas van 'n verre jag teruggekeer het, na Barsog Swartspeer toegekom. Die lug was dig en swaar, het na sweet en rook van smeulende bene geruik, wat oor die laar as 'n onbeweeglike wolk gehang het. Hy was bedek met stof, sy growwe, soos gebarste grond, vel het in die bleek son met 'n vettige olieagtige glans geglinster, en in sy ingesakte, soos uitgeteerde, sik oë het daar 'n onruststokende vonkie van 'n wilde dier in 'n hoek gedryf, gebrand. Leier. Die jagter se stem het gebreek, hees en afgekapt, elke uitasem het uit sy bors in 'n digte klomp damp gekom, asof daar binne in sy liggaam 'n eie, verborge vuur gesmeel het, 'n mengsel van vrees en koorsagtige opgewondenheid. Dagreis in die rigting van die opkomende son. Barsog het sy massiewe kop stadig omgedraai. Die geel oë, soos dofgeworde stukke swavelklip, het tot spleetjies vernou. Hy het nie net gekyk nie, hy het elke detail, elke wenk van waarheid of bedrog wat op die bestofte gesig van die ork verskyn het, ingesluk, die spanning in elke gespanne sening op sy nek gelees, die beweging in die hande wat in sy eie bout vasgeklem was. Hy het nie 'n woord gesê nie. Hy het net sy hand gelig, 'n beweging wat oor jare van onbetwiste heerskappy geslyp is, 'n gebaar wat geen vertraging of teespraak geduld het nie, wat beveel om voort te gaan. Sy eie handpalm, wat op sy knie gelê het, was 'n kaart van vorige gevegte, deurweef met 'n netwerk van wit, ingedrukte litte. Elkeen van hierdie litte was 'n geskiedenis. 'n Geveg, 'n geneemde lewe of 'n eie wond wat amper dodelik geword het. En nou het hierdie handpalm onbeweeglik gelê, maar gereed om in 'n oogwink saam te trek tot 'n klipharde vuis, wat 'n bevel sou gee waarna net bloed sou volg. "Vreemdelinge," het die jagter uitgeasem, en hierdie woord het in die bedompige lug gehang, onheilspellend en finaal, soos 'n vonnis wat op die tafels van die lot self ingekap is. "Orke, maar hul bloed is vreemd en die rook van hul vure ruik na ander stof. Hulle het hul tente opgeslaan teen die voet van die klippilare, by diegene wat die vingers van die dooie god genoem word. Daar is baie, leier. Nie 'n handjievol verdwaalde honde nie, maar 'n hele stam wat gekruip het soos 'n wolk van die ooste. Met my eie oë gesien. Hul wagte bo op varge, volgevreet en kwaad, soek deur die rotse, asof hulle reeds hierdie lande as hul eie beskou." Die lug rondom het skielik verander, het dig en taai geword soos moerasmodder, waarin klanke verdrink. Die vegters wat 'n sekonde gelede naby hul wapens geslyp het, het verstom. Die skerp, droë skuur van staal teen klip het op 'n halwe woord afgebreek, asof sy keel self oorgesny is. Hulle hande, eeltig en taai, het met gewone, onbewuste krag die handvatsels van die byle vasgeklem, die bekende, kalmerende growwe gevoel van die vel, styf om die steel gedraai, onder hulle vingers gevoel. Selfs die sjamane, wat by sy vuur in sy stille ritueel verdiep was, waar 'n bittergeurige gees oor 'n bosie rokende kruie gewemel het, het opgehou mormel. Hy het stadig sy gesig na die leier toe gedraai, rimpelrig, uitgedroog, wat aan 'n gebakte peer herinner het. In sy troebel, diep ingesakte oë, wat die vae wysheid van geslagte bewaar het, was daar geen vraag nie, slegs gekonsentreerde, swaar begrip. Dun stroompie rook van die smeulende wortels het in die skielik versteende lug gekronkel, en sy antieke, bitter reuk het nou gelyk soos die reuk van selfs die onrus, 'n voorbode van die storm. Met 'n swaar, beenagtige geknirs, asof 'n klipblok van sy eeue-oue lêplek geskuif word, het Barsog van die hoop velle opgestaan. Elke spier op sy magtige liggaam het gespanne, harde, reliefagtige knope onder die vel afgeteken, soos die pees van 'n boog wat tot die uiterste gespan is voor die skoot. Sy skaduwee, misvorm langwerpig deur die lae son, het oor die skielik stilgevalle laar gekruip en die vegters met een deurlopende vlek van naderende ellende bedek. Daar was iets van 'n ou klippel wat van 'n helling af losbreek in hom op hierdie oomblik, onafwendbaar en verpletterend. Die druk wat van sy stille gestalte uitgestraal het, is fisies gevoel, soos die verandering in die lug voor die aanslag van die elemente, wanneer die stilte dig en rinkelend word. "Hoeveel?" het hy gegrom. Net een woord, kort en stom soos die stompkant van 'n byl. Maar in hierdie woord het die hele swaarheid van die naderende besluit opgesluit, die swaarheid wat nou op die skouers van elkeen, van die grys vegter tot die tiener wat nog nie 'n byl beleef het nie, op elke siel in die laar gelê het. Die jagter het nie sy oë opgelig nie. Sy blik was vasgeklem op die grond by sy eie knieë, op die donker vogvlekke wat sy sweet in die stof gelaat het. "Nie minder as ons klan nie, leier. Miskien meer. En hulle varge." Hy het stilgehou, die woord in sy eenvoud verskriklik kiesend, "is goed gevoed." Die stilte wat na hierdie woorde ingetree het, was anders. Dit het in die lug gehang soos 'n swaar, drukkende dekkleed, dig en amper tasbaar. Dit is slegs versteur deur die geknetter van die houtblokke in die vuur en die dof, ontevrede gegrom uit die hokke, waar die hongervarke onraad geruik het. Barsog het stadig sy blik oor die verstilde vegters rondom laat gaan. Hy het in hulle oë gekyk, die smal, geel spleetjies wat in die skaduwee van die oorhangende wenkbroue brand soos kole onder as. Hy het geen vrees daar gesien nie, daardie ellendige, sielverterende beweging. Hy het afwagting gesien. Stomme, roofdiere geduldige afwagting wat in hul bene opgebou het gedurende die lang winters by die rokende vure. Die dors na aksie, eenvoudig en onverbiddelik soos die slag van 'n stormram op eikehoutdeure, die dors wat nou in elke spier, in elke geknypte vuis, verstyf het. Die interstamvyandskap, so oud soos hierdie heuwel self en harder as die klip hier, was ouer as enige oorlewerings wat in die nag met heë stemme oorgevertel is. Ouer as die liedere oor dooie helde en gode wat lankal van hierdie wêreld se wreedheid weggedraai het. Dit het in die bloed geleef, in die bene ingevreet, geklink in die eerste skreeu van 'n nuutgebore orkind, nog voordat hy die betekenis van woorde verstaan het. En nou het hierdie ou verdeeldheid, wat in die diepte van die geheue geslaap het, ontwaak, opgestyg uit die donker dieptes van die instink, soos 'n hongerdier wat in sy hol deur 'n vreemde reuk versteur is. Dit het ontwaak, en in sy ontwaking was daar reeds die toekomstige gekletter van staal teen staal, die gillende van die sterwendes en die swaar, soeterige reuk van bloed, met stof gemeng. Almal wat yster in die hand kan hou, het Barsog beveel. Sy stem het nie gedonder nie, maar geklink met daardie onverbiddelike, stomme vasberadenheid wat sy geslag deur generasies gelei het, deur die ashoop van verbrande nedersettings en die velde van vorige slagvelde, besaai met verbleikte bene. Almal wat 'n byl kan oplig en 'n spies kan steek. Ons trek met die eerste lig. Laat die vreemdelinge deur hul bittere vrees leer wie se land dit is, wie se bene dit bemest het, wie se geeste hier ronddwaal. Die sjamane het instemmend geknik, sy lang, krom vingers, soos verstrengelde wortels, het 'n amulet van gepoleerde been en uitgedunde vere, wat eens uit 'n bergarend se bout uitgekerf is, vasgeklem. Sy tandelose lippe het beweeg, 'n ou keelagtige beswering gefluister, nie 'n versoek nie, maar 'n aansporing, wat woede in die harte inhamer soos 'n hamer wat 'n spyker in hout inslaan. Die jagter wat uiteindelik sy kop opgelig het, het in stomme afwagting gegrinslag, sy geel, skerp, soos obsidiaanskewe, slagtande ontbloot. In sy blik was daar nou geen spoor van die vorige onrus nie, slegs suiwer, oeroue vreugde oor die naderende bloedbad, daardie eenvoudige vreugde wat bekend is aan 'n wolf wat 'n trop geruik het. Die ewige sirkel, stryd om die grond onder die voete, om die water in die uitdrogende beddinge, om die reg om hierdie harde, prikkelende lug in te asem, het 'n nuwe, knerpende en onvermydelik bloedige omwenteling gemaak. En die Asfaltklan was daarvoor gereed, soos hulle nog altyd gereed was, want in hierdie eindelose draaiing het hulle enigste, onherroepelike waarheid, hulle lot en hul enigste regverdiging voor die aangesig van die onverskillige steppe, opgesluit gelê. Die volgende oggend, toe die eerste strale van die son, dun en rooi soos bloed wat uit 'n vlakwond seep, oor die bleek lug begin uitstroom het, het die sjamane na Barsog toe genader. Die lug was koud en onbeweeglik, uitgevries deur die nagasem van die steppe, en elke geluid in hierdie dagbreek stilte, die knars van die styfgetrekte leer op die harnas, die dof gekletter van yster, die swaar, snyfende asemhaling van die varke wat nog nie heeltemal wakker was nie, het met 'n onnatuurlike, rinkelende luider weerklink, asof die wêreld sy asem ingehou het voor die sprong. Die ou man het geloop, leunend op sy staf van gedraaide, donker wortel, wat tot 'n glans gepoleer is deur die tyd en die aanraking van handpalms. Sy oë, diep gesit in die donker, soos grotte oogkaste, het gebrand met daardie spesiale, innerlike vuur wat in hulle aangesteek is deur die lang nagte van eensame gesprekke met die onsigbare. 'N Vuur wat gesien het wat verborge was vir die blikke van gewone sterflikes, belas met liggaamlikheid en die besorgdhede van die oomblik. Hy het stadig geloop, maar met 'n onverwagte fermheid vir sy skraal liggaam, en die vegters wat die laaste voorbereidings vir die veldtog getref het, het onwillekeurig vir hom uit die pad gestaan, onverklaarbare, koue beweging langs hulle ruggrate voel, bygelowige vrees vir hierdie lewende skakel wat hul growwe wêreld met die onsigbare en vol wenke wêreld verbind. "Leier," het hy gesê. Sy stem, hees en afgekapt, soos die gekraak van ou, droë hout teen 'n aanhoudende wind, het die oggendstilte deursny, die gewone, amper rituele orde van die laaste voorbereidings versteur. "Hierdie nag het die steppegeeste met my gepraat. Nie gefluister nie, gepraat." Barsog, wie se magtige, littebedekte hande met gewone, meganiese akkuraatheid die lem van sy tweehander byl, wat met 'n dun, beskermende laag vet bedek was, nagegaan het, het stadig sy kop opgelig. Sy geel oë, smal en deurdringend soos splete in 'n pantser, het geknip, die gesig van die sjamane bestudeer met daardie stilte, vol aandag blik wat hy slegs aan die belangrikste dinge gewy het, die keuse van die rigting van die aanslag, die swak plek in die verdediging van die vyand, die doodasem in die oë van die teenstander. Hy het nie 'n woord gesê nie, geen vraag gevra nie. Maar sy stilte was welsprekender as enige gille. Sy hele gestalte, van die kruin van sy kop, bedek met deurmekaar, vettige hare, tot die wyd uitgespreide, ferm op die grond staande voete, het gekonsentreerde, swaar afwagting uitgedruk. En selfs die lug rondom hulle albei het versteend gelyk, weggekruip, asof die natuur self verstom het in afwagting van die tyding wat die weegskaal van die lot in die komende geveg kon laat oorslaan. Oor die steppe het die sjamane voortgegaan, en sy dun, amper deursigtige vingers het die hangende amulet op sy bors, wat uit vergeelde, soos 'n ou tand, been en uitgedunde vere bestaan het, vasgeklem, het vuur verbygevlieg. Hemelse vuur. En dit het ver in die suide geval, anderkant die rand van die sigbare wêreld. Hy het stilgehou en sy troebel blik het in die verte gestaar, asof hy weer hierdie val sien. Ek het gesien hoe sy lig, verblindend en meedoenloos, die nagduisternis deursny het, 'n sterstert agter hom losgelaat het, wat een vir een uitgedoof het, soos die laaste sug van 'n sterwende. Dit het gebrand. Met koue vlam wat geen vuur van bossies of mis gee nie. En daar het 'n gedreun uitgekom. 'N Lae gedreun wat my hele wese gevul het, nie met vrees nie, maar met oeroue ontzag en verwondering. Asof die aarde self iets gesien het wat dit nie veronderstel was om te sien nie. Hy het weer stilgehou, die luier toelaat om die swaarheid en vreemdheid van sy woorde ten volle te voel. Rondom hulle het die laer finaal begin ontwaak, die gekletter van bymekaar gemaakte wapens het deurgedring, hees, kortroepe, maar hier, by die leier, het die tyd amper verstyf, 'n stille eilandjie in die bruisende see van voorbereidings gevorm. Slegs die sagte geknetter van die nagvuur wat uitbrand, en die verre, onrustige gegrom van varke in die hok, waar hulle rondbeweeg het, die onaardse, onrustwekkende teken in die bedompige lugryk, is gehoor. Die geeste sê dit is 'n teken, het die sjamane uitgeasem, en sy asemhaling, warm en vochtig, het met die damp wat in die ysige lug gewemel het, vervleg, 'n spookagtige, bewe kroon vir 'n oomblik om sy tandelose, ingesonk mond geskep. 'N Teken van krag wat reguit uit die hemel geval het. Krag wat die rug van die komende geveg sal breek soos 'n droë tak. Die voorvadergeeste seën ons veldtog. Hulle gee ons nie hul guns nie, maar hul woede. Al hul ou, stomme woede. Barsog het steeds geswyg, maar sy stilte was welsprekend soos die stilte voor die aanslag. Sy blik het stadig, amper onwillig, van die gesig van die sjamane, van hierdie met profetiese vuur brandende oë, na sy eie byl gegly. Hy het die kerwe op die lem, elke deek en litteken wat deur ontelbare ontmoetings met vreemde yster gelaat is, die opgedroogde, in die staal en die verduisterde hout van die handvatsel ingevrete vlekke, bruin, swart, roesig, bekyk. Vreemde bloed. Eie bloed. Hy het in hierdie die weerkaatsing van sy hele stam gesien, grovels, taai, deur stryd ontsier, wat geen genade ken of soek nie, nie vir vyande nie, en wat belangriker is, nie vir hulle self nie. Toe het sy oë, hierdie geel, smal spleetjies, weer opgelig en die brandende blik van die ou man ontmoet. Daar was nou geen twyfel, geen stomme vraag nie. Slegs stadige, swaar, soos die opheffing van 'n klip, besef. Besef dat selfs die onverskillige hemels uiteindelik hul blik op hulle gerig het en eiehandig 'n nuwe, noodlottige reël in die ewige kroniek van hul bloedige dade inskryf. Barsog se knik was skaars merkbaar, net 'n ligte, amper beleefde beweging van die magtige kop, maar dit was meer as genoeg. Die besluit, reeds hard soos die graniet van sy wil, was nou in onverslaanbare brons gegiet deur die hemelse teken en vir ewig deur die geheimsinnige fluistering van die geeste bevestig. En toe het Barsog Swartspeer na sy volk omgedraai. Hy het met swaar, vol vertroue stap op 'n hoop plat klippe gegaan, wat as sy troon en geregshof gedien het, en het bo oor die menigte vegters wat in die gryse, koue dagbreek skemering bymekaar gekom het, uitgetroon. Die koue wind, die ewige swerwe van die steppe, het sy deurmekaar, vet van spek en sweet, hare geteel, maar hy self het onwrikbaar gelyk soos een van daardie klipkolomme wat uit die vlakte uitsteek, soos die self van die onafwendbaarheid van die lot waarteen geen verweer is nie. Sy stem, toe hy begin praat het, was nie 'n gil nie, was ook nie die toespraak van 'n veldheer nie. Dit was 'n lae, diep gedreun wat ergens diep in die bors ontstaan het, soos 'n ondergrondse skok wat nie deur die ore gehoor word nie, maar deur die voete gevoel word en direk in die bene binnendring, wat die harte in unie met sy eie koue woede laat klop het, wat alle ander geluide van die ontwakende oggend, die gesirp van die eerste voëls, die geritsel van die gras, oorstem het. Kinders van die asvel, het hy begin en sy woorde, grovels en ongeslyp, het in die ingetree stilte geval soos die slaag van 'n smeehamer op 'n gloeiende aambeeld, wat in die bewussyn van elkeen ingehamer in die geheue afgedruk is. Julle leier praat met julle. Barsog praat met julle. Hy het sy blik oor hulle gesigte laat gaan, hierdie harde, onbeweeglike maskers van litte en verharde vel, in wie se oë hy die ewige honger en blinde loyaliteit en daardie ou, onlusbare dors wat geen ander bevrediging ken nie, behalwe in warm bloed en buitende rook van verbrande vreemde nedersettings, gelees het. Hy het in hulle nie net vegters gesien nie. Hy het sy eie weerkaatsing, sy growwe voortsetting, die enigste en hoofinstrument van sy onbuigsame wil, gesien. Daar, hy het met sy massiewe, littebedekte hand na die ooste gewaai, waar die lig net begin het om lig te word met 'n siekerige purper, soos 'n vars, sypelende wond, gloed, het hulle wat ons lig inasem en ons water drink, Op ons voorstoep gaan sit. Vreemdelinge. Hul bloed ken nie ons liedere nie. Hulle het na die vingers van die dooie God gekom en dink dat dit hul land is. Hy het stilgehou, hierdie woorde toelaat om in hul bewussyn deur te dring so stadige, vretende gif, wat die laaste, swak spore van twyfel of moegheid vernietig. Hul varge is goed gevoed. Hul rook, vet en vreemd, ontvreem ons horison. Dink hulle dat ons swak geword het? Dat ons sag geword het, soos vet, slaperige hondjies wat by die huisvuur warm maak? Gemor, laag en onheilspellend, soos die gegrom van 'n reuse, hongerdier wat vir die sprong gereed maak, het deur die skare gesweef, van die eerste rye tot die heel agterste. Barsog het gesien hoe die vingers op die handvatsels van die byle tot bleekheid van die knokkels saamtrek, hoe die oë in die skaduwee van die oorhangende voorkoppe geel word en met die bekende roofdiervuur vlam. Hy het daar dieselfde vuur gesien wat hy wou aansteek. Nee, het hy gebrul, en hierdie geluid, kort en skerp, was soos die slag van donderwolke in die skielik ingetree stilte, wat selfs die sterkste, mees geharde vegters laat bewe het. Ons is die Asvel-klan. Ons vaders en die vaders van ons vaders het in hierdie stof geleef en gesterf. Hul bene bemest hierdie land. Hul geeste kyk vandag uit die diepste duisternis na ons en wag. Wag, of hulle in ons hul ware kinders sal sien, orke, wie se harte klop in takt met die kliphart van die steppe, of ellendige, lafhartige jakkalse wat met hul stert tussen die bene wegvlug en huil by die eerste vreemde vuur. Hy het vorentoe gestap, tot by die rand van die klipverhoging, en sy skaduwee, lank, misvormd deur die lae son, het op die eerste rye vegters geval, hulle soos 'n swart, klanklose vaandel toegedraai. Ek sal julle nie na maklike buit lei nie. Ek sal julle lei na wat regmatig ons in is deur bloed en krag. Na oorwinning. Na bloed. Ons sal hulle nie net doodmaak nie. Ons sal hulle van die aarde afvee soos stof van 'n hand. Ons sal van hulle hele klan net 'n slegte herinnering en kos vir aasdiere laat. Laat hul bene in hierdie son verbleek sodat elkeen wat in die toekoms op ons land sal durf trap, dadelik en sonder woorde sal sien wat hom hier wag. Ons sal meedoenloos wees. Ons sal yster en vuur wees. Ons sal die orkaan wees wat alles op sy pad uitbrand, sonder 'n grashalmie te laat staan nie. Sy stem het sterker geword, gevul met krag wat in sy geslag oor geslagte opgebou het, krag wat in ontelbare botsings op die stamgrens gesmee is, uitgelei in die lang hongertye, gehard in die smeltkroes van woeste haat teen alles vreemd en aanspraakmakend. Vir elke druppel van ons bloed sal hulle met 'n hele rivier betaal. Vir elke asemhaling van ons hul doodstryd gil. Ons sal hulle wapens, hulle buit, hulle lewens vat. En wanneer ons terugkeer by ons vure, sal ons die bitter steppewater drink uit bekers wat ons uit hul eie skedels uithol. Hy het sy swart spies uitgetrek en die steel het met 'n dof, bekende slag in die verharde, eelt en ou wonde bedekte handpalm gelê. Hy het dit hoog na die hemel gelig, waar 'n nuwe, bloedige dag alreeds opgebrand het. Die obsidiaanpunt, swart en koud, het geflikker soos 'n skerf van die nag self, gebring om te skrikwekkend. Vir die land van die voorvaders. Vir die lig wat ons longe brand. Vir die Asvel-klan. Geen genade. Geen jammerte. Net bloed. Net oorwinning. Sy laaste woorde is verswelg in die gebrul wat uit honderde keles tegelyk uitgebars het. Dit was nie net 'n gil nie, dit was 'n eedbelofte, in die lug ingekap, die geluid van skeurde vlees en breekbene, 'n wilde lofsang op die naderende vernietiging, soos die asem van die steppe self, wat skielik bloed begeer het. Bylkops, strydbyle, spiese het opgewaai, 'n woud van dowwe staal en blinde woede gevorm, en die son, wat van agter die horison opgekom het, het in honderde gekerfde lemme weerspieël soos in klein, meedoenlose sonne wat gereed was om af te storm. Selfs die sjamane, wat agter gestaan het, het sy beenagtige hande na die hemel opgesteek, sy tandelose mond het in 'n klanklose kreet van instemming uitgerek, en die oë was vol dieselfde ou waansin as die van die vegters. Die woede wat in die laar geslaap het, was nou finaal wakker gemaak, na die punt gerig en van die leiband losgelaat, en niks kon sy vinnige, onverbiddelike, bloedige loop nog stop nie. Hulle het nie as 'n wanordelijke, lawaaiige skare voortbeweeg nie, maar as 'n lewende, met een asemhaling, wapen, wat stadig en dreigend uit die klipkom uitvloei soos digte, swart lava uit die krater van 'n wakker gemaakte ou vulkaan. Honderde orke van die Asvel-klan, en in die bors van elkeen het daar dieselfde woede wat die leier in hulle ingeblaas het, nou gewoed. Die aarde het gebewe en gedreun onder die swaar, breedvoetige pote van hul varge, hierdie massiewe, wolfagtige wesens, wie se skouers en sy bedek was met growwe, met senings vasgemaakte velplate, en uit hul gegrynsde, kwelspyende bekke het deurlopende gegrom, gevul met dieselfde woeste haat wat in die harte van hul ruiters gebrand het, uitgebars. Die lug het gevul met 'n deurlopende, skrikwekkende gedreun. Die gekletter van staal teen staal, die geknirs van styfgetrekte leergordels en bandeliers, die swaar, gereelde gestamp van honderde voete en die hees, snuivende asemhaling wat in 'n enkele dreigende simfonie saamgesmelt het, wat die slagting voorspel het. Hierdie gedreun was ver in die steppe hoorbaar en het klein diertjies in vrees na hul gate laat wegvlug en voëls met onrustwekkende krieke in die lug laat opvlieg. Voor almal, sonder om te kyk, op sy gevegsvarg, 'n reuse dier met hare van die kleur van koue as en 'n ou, wit streep litte wat oor die hele snoet loop, gery, het Barsog Swartspeer gery. Hy het nie omgekyk nie, nie nagegaan of hulle agter hom aankom nie. Hy het dit met dieselfde sekerheid geweet waarmee hy geweet het dat die dag na die nag sou volg. Sy rug, regop en breed soos 'n skild, was die stomme simbool van hul gemeenskaplike wil, 'n berisping vir die lafhartiges en die enigste vaandel vir die woedendes. In sy regterhand, hoog opgelig, het sy swart spies in die deurdringende, koue oggendson geglinster. Die obsidiaanpunt het gelyk soos 'n lewende vlek van duisternis op die ligter wordende lug, 'n verharde skerf van die nag, spesiaal gebring om vyande te skrikwekkend. Dit was die as, die spil, waarom hierdie aan krag winnende storm gedraai het, sy onverbiddelike middelpunt en enigste rigting gewende krag. Die orke het in 'n formasie geloop, geslyp nie deur lang oefeninge nie, maar deur aangebore instink en bittere ervaring van ontelbare botsings en hinderlae. Jong vegters, met oë wat brand van 'n onverdraagbare mengsel van opgewondenheid en woede, het in die eerste rye saamgedrom, hul waarde begerig om te bewys, die soet, dofkraak van vyandelike bene onder hul byl te voel. Die mees ervare vegters van die stam, wie se gesigte gelyk het soos die vel wat deur tyd en weer gebars het, het 'n bietjie stadiger beweeg, krag spaar. Hul blikke, wat voortdurend oor die horisonlyn en die omliggende heuwels gegly het, was koud, leeg en ongelooflik berekenend. Hulle het die ware waarde van beide bloed en oorwinning geken, die smaak van beide hul eie wonde en die van ander, die doodstryd hulle onthou. Die sjamane op sy beenagtige, maar ongelooflik taai en bose varg, het naby Barsog gery. Sy lippe het klankloos ou, keelagtige beweringe gefluister, wat die geeste van woede en duisternis opgeroep het, en die vingers, soos droë, knoestige takke, het sy staf van gedraaide, donker wortel met 'n doodsgryp vasgeklem. Die son, wat al hoe hoër gestyg het, het lang, misvorm langwerpige skaduwees van die bewegende leer gewerp. Hierdie swart, vormlose vlekke het oor die verdorde gras voor hulle gekruip, soos die voorhoede van die dood self, 'n stomme en verwronge parodie op die vegters wat hulle gewerp het. Agter het die ontruimde laar, slegs gedoofde, verswarte vuurplekke, kole wat onder die as smeel, indekings van tente op die platgetrap aarde en die drukkende, volle stilte, wat nou slegs deur die gehuil van die wind wat in die leë klipkom rondwaai, versteur is, agtergebly. Hierdie geluid was soos 'n kreun wat uit 'n diep graf kom. Paaie het hier nie bestaan nie, daar was net 'n pad, geopen deur slegs die wil van die leier, 'n pad wat reguit, deur die als wat onder die voete kraak en die deurgevrore, soos klip, grond na die ooste, waar die kolomme van vreemde rook reeds met die blote oog sigbaar moes wees, 'n vuil, grysvlek op die bleek, wolkelose lug gejaag het. So het hulle geloop, 'n enkele asemhalende organisme, geweef uitgespanne spiere, dowwe staal en een gemeenskaplike, kokende woede. Niemand het 'n woord gesê nie. Slegs af en toe het 'n onderdrukte, hees gegrom van 'n varg, wat die senuweespanning van die lang pad nie kon verdra nie, of die dof gekletter, wanneer iemand sy harnas teen 'n naburige een gestamp het, deurgedring. Hul stilte was welsprekender as enige vegterliedere of oorlogsede, daarin was die swaar, onverbiddelike stap van die lot self, die geknirs van onsigbare weegskale, op wie se skale nou honderde lewens, eie en vreemde, gelê het, hoorbaar. En aan die hoof van hierdie stadige, maar onstuitbare staalstroom, onafwendbaar soos die slag van die lot, het Barsog gery. Sy geel oë, voortdurend geknep van die prikkelende wind en die helder lig, het reeds in die vae verte daardie stukkie grond gesien wat ef hulle nuwe byt, ef hulle broedergraf moes word. Derde, soos elkeen geweet het, word nie gegee nie. Hulle het die res van die dag geloop, en die son, wat sy hoogtepunt bereik het, het hulle bruingebrande rug en breë skouers meedoenloos begin skroei. Sweet het langs die netwerk van ou litte gestroom, met die padstof vermeng, van die ken afgesypel in sout, brandende stroompies, wat wit, soutstrepe op die bruingebrande vel gelaat het. Die stof, opgewerp deur honderde voete en die swaar pote van varke, het as 'n digte, rooierige gordyn in die lug gehang. Dit het met die bytende reuk van sweet, ongewaste liggame en dierehare vermeng, 'n verstikkende, amper tasbare atmosfeer van veldtogmarteling en geduld rondom die kolom geskep. Teen middag het baie jong vegters, nog nie aan sulke oorstappies gewoond nie, al gestap met swaar asemhaling deur oop monde, hulle gesigte het van spanning en moegheid gebleek. Maar nie een het dit gewaag om te kerm, te kla of die pas te vertraag nie. Almal het die eenvoudige en verskriklike waarheid verstaan. Die agterblyer het die onvermydelike, eensame dood in hierdie meedoenlose steppe gewag, en hierdie gedagte het hulle beter op hul voete gehou as enige bevele. Met die aanbreek van die skemering het hulle nie gestop nie. Barsog, onbeweeglik op sy var gesetel, het net met 'n kort, amper agtelose kopknik laat verstaan dat die pad voortgaan. En hierdie knik, hierdie stil gebaar, was genoeg vir elkeen. Die nag het skielik op die steppe neergedaal, dig, ondoordringbaar en ysig koud. Hulle het in volkome, amper absolute duisternis beweeg, slegs gelei deur die onbegryplike instink van die leier en die seldsame, bleekster vonkies wat in die wolkbreuke geflikker het, so skaars, koue trane op die gesig van die hemel. 'n Lang kolom het in 'n kronkelende, klanklose skaduwee verander. Die geluide van hul beweging, die gedempte gestamp, die ingehoue, snyfende gegrom van varke, af en toe deur 'n onderdrukte vloek onderbreek wanneer iemand oor 'n onsigbare klip gestruikel het, het gelyk asof dit heeltemal deur die onverskillige, alomvattende stilte van die steppe verswelg is. Die steppe het sy eeueoue geheime bewaar en was nie haastig om dit aan vreemdelinge, selfs sulke wat met die dood in hul binneste geloop het, oor te dra nie. Slegs die volgende oggend, toe die eerste dun, bleek strale weer die oostelike rand van die lug begin verguld het, dit in waterige, siekerige klere kleur, het Barsog stadig sy hand opgelig. 'N Golf van vertraging het deur die lang kolom gerol, totdat dit finaal stilgestaan het, en stilte het geheers, slegs versteur deur die swaar, hees asemhaling van moe wesens en die gesny van varke. Hulle het in 'n vlak, kronkelende sloot, begroei met kwynende, verdorde gras en 'n paar krom, laaggroeiende bome, vir ewig in die buiging van die konstante steppewind gebuig, stilgestaan. Die plek was van ander oë weggesteek, en van die bodem daarvan was die gewenste of gevreesde rook van vreemdelinge nie sigbaar nie. Maar Barsog, wat op die rand van die sloot gestaan het, het presies na die ooste gekyk. Hy het die vyand nie met die oë gesien nie, maar het sy teenwoordigheid met elke porie van sy vel gevoel, die onsigbare, styf gespanne dreigementdraad wat deur baie myl van die slapende steppe gestrek het, opgespoor. Die tydelike laar het vinnig, sonder besigheid en oorbodige woorde, ontstaan. Hierdie orke het dit tientalle kere in hulle lewe gedoen, en elke beweging van hulle eeltige hande was deur die lang jare van nomadiese lewe geslyp. Tente is nie opgeslaan nie, want die stop was kort. Die vegters het direk op die koue, klam grond gaan sit, die gebarste sakke met taai gedroogde vleis en swaar watersakke met mif, warm water oopgemaak. Byna dadelik het die slypstene geknirs, vars, skerp groewe op die gekerfde lemme van bylkops en strydbyle uithaal. Hierdie geluid, droog, aanhoudend en eentonig, het die enigste toegelate musiek in hierdie skuilings geword. Niemand het vure aangesteek nie, rook kon as 'n kolom opstyg en hul teenwoordigheid verraai, en elkeen het dit sonder oorbodige herinnerings verstaan. Hulle het stil, saamgedromde groepe gesit, met skaars, kort sinne, meer soos gegrom of geblaf, oor en weer geslinger. Hul oë, rooi van slaapgebrek, bytende stof en spanning, was onafwendbaar op die leier gerig, op sy wil, sy teken, wag. Barsog het onbeweeglik gestaan, soos 'n klipafgod wat in die rand van die sloot ingegroei het. Hy het nie aan kos of water geraak nie. Hy het net na die ooste gekyk, waar agter die horisonlyn die onsigbare doel versteek was, sy vyandige teenwoordigheid met sy hele wese, elke spier, elke druppel bloed, gevoel. Sy stilte was 'n bevel, verstaanbaar vir elkeen sonder woorde. Hulle het nie hierheen gekom om te rus nie. Hulle het hierheen gekom om die nag af te wag. Om met sy koms van vegters in skaduwees, van orke, in dieselfde stilte en dood vir diegene wat dit gewaag het om op hul land aanspraak te maak, te verander. En in die oë van elke ork wat in daardie koue, alsteurgeerde sloot gesit het, het daar nou een en dieselfde gedagte gebrand, die gedagte aan die komende ure van duisternis wat vir die vreemdelinge die laaste sou wees. Die gedagte aan die swaar byl wat in die vlees dring, aan die soeterige kopersmaak van vyandelike bloed op die tong. Die hele lang, uitputtende dag het die orke, sonder om die skuilings van die sloot te verlaat, deurgebring, weggeskuil soos 'n trop honger roofdiere voor die beslissende sprong, wanneer elke spier tot beweging gespan is en op enige oomblik kan losbars. Die vegters het stukkies geslaap, sittend, teen die hellings geleun of op hul growwe velle gelê. Hul hande het selfs in die slaap instinktief die handvatsels van wapens vasgeklem, en hul drome was gevul met kort, bloedige tonele van die komende geveg, flikkering van staal, gille, gillende. Slegs af en toe is die stilte deur 'n kort, slaperige gegrom of dieselfde knars van die slypsteen teen staal, wat deur die eentonige geritsel van die wind wat deur die steppe gewaai het en die verdorde gras op die hellings van hul tydelike toevlugsoord omgeroer het, onderdruk, versteur. Een vir een, klankloos, soos spooke wat deur die steppe self gebore is, het die wagte teruggekeer. Hul donker gedaantes het vir 'n oomblik teen die agtergrond van die ligte lig op die rand van die sloot afgeteken, en dan net so klankloos afgegly, oplossend in die grysgroen, onbeweeglike massa vegters. Elkeen het sy verslag na Barsog gebring, wat, soos dit gelyk het, nie van sy klippos afgekom het nie, onafwendbaar met sy blik in die horisonlyn vasgepen, waar die bedreiging vir hul hele wrede leefwyse versteek was. Die eerste nuus was onrustwekkend, maar in die algemeen verwag. Versterkings het na die vreemdelinge gekom. 'N Klein afdeling, ongeveer 30, het die vorige dag teen sononder van die noorde af opgedaag en die stof van hul varke se pote het stadig op die als gaan lê. Die aankomelinge is in die laar ontvang en nou het die getal vyande toegeneem, wat 'n heter, langdurige geveg en onvermydelik meer verliese van hul eie kant beloof het. Die tweede nuus het Barsog laat stadig, met 'n stil geknirs van gespanne spiere, sy kop laat draai. Sy geel oë het tot dun, brandende spleetjies vernou, waarin koue, klanklose woede gebak het. Die vreemdelinge het nie net 'n laar opgeslaan nie. Hulle het jong, kwynende boompies in die nabye kloof afgekap, skerp, oor die vuur gebakte pale in die grond ingeslaan, wat 'n eenvoudige, maar stewige paleiwering, growwels, maar in staat om die eerste, woeste frontaanval te stop, opgerig het. Ander, met sweet bedek, het klippe omgedraai, dit in lae, wanordelike mure wat die toegange vanaf die kant van die vlakte beskerm, opgestapel. Dit was nie meer 'n tydelike halt van nomades nie. Dit was 'n versterking wat van langtermynplanne, van berekening van vreemde, vaste woonplek vir orke, van die voorneme om te vestig, gepraat het. Die derde nuus, gebring deur die mees ervare en sluwe van die verkenners, wie se gesig deurkruis was met litte, was die bitterste en verskriklikste. Hy het gesien hoe die vreemdelinge die pakdragende, moe varke uitgelaai het. Maar hulle het nie wapens of bekende voorrade uitgelaai nie. Hy het swaar leersakke, styf opgestopte, soos diegene waarin graan gestoor word, gesien. Hy het bondels vreemde, ongewone gereedskap vir nomades, yster, stomp, met breë lemme gesien. En hy het gesien hoe hulle in die middel van hul laar 'n vlak, maar breë kuil begin grawe het. Die doel daarvan was vir die verkenner onduidelik, maar die feit self het oor een verskriklike en onbetwisbare ding gepraat. Hulle het in die grond gegrawe. Hulle het nie net gekom om te plunder, voordeel te trek en weg te gaan nie. Hulle het gekom om te bly. Om hul vreemde wortels in die grond te laat skiet wat volgens die reg van bloed, volgens die reg van krag en volgens die reg van eeuwelange leiding slegs aan die Asvel-klan behoort het. Barsog het geluister sonder om 'n klank te maak. Sy vingers het die steel van sy spies met soveel krag vasgeklem dat die knokkels gebleek het en skerp wit kolle op die bruingebrande vel verskyn het. Die lug rondom hom het, soos dit gelyk het, verdik en versteek, gevul met stomme, van hom uitgolwende woede, woede nie net van 'n vegter nie, maar van 'n bewaarder, wie sy heiligheid ontwrig word. Die sjamane wat naby op sy plek gesit het, het onrustig na die leier gekyk. Die ouderdomswye, bewe vingers het onbewustelik, met bygelowige haastigheid, oor die beenamulette op sy bors geloop, asof hy die antwoord, die teken van die geeste op hierdie nuwe, ongekende belediging, daarin wou opspoor. Die vreemdelinge het nie net die onsigbare grens oortree nie. Hulle het hul pale, hul grawe, hul voornemens in dieselfde vlees van die land van die voorvaders van die Asvel-klan gedwing. Hulle het nie net laar gehou nie, hulle het gebou, gegrawe, hulself gevestig. Hulle het hul lug ingeasem en nou was hulle van plan om hul grond, daardie grond wat met die bene van hul voorvaders beklee was, te deel. Hierdie gedagte, swaar, giftig en koud soos lood, het stadig oor die sloot begin versprei, van vegter na vegter oorgedra, nie deur woorde nie, maar deur stilte, vol begripblikke, deur skielik saamgeknou tot gekraak kake, deur versnelde, fluitende asemhaling. Nou was dit nie net 'n rooftog vir buit nie, nie 'n dispuut oor weiding nie. Dit was oorlog op totale vernietiging. En die nagaanslag wat hulle beplan het, moes nie meer 'n vinnige bliksemslag word nie, maar 'n daad van meedoenlose, totale wraak, bedoel om nie net lewende vyande van die aarde af te vee nie, maar ook dieselfde herinnering, dieselfde moontlikheid dat iemand hierdie land as sy eie sou beskou. En toe het die sjamane nader gekom. Sy skaduwee, maar gebreek en bewe, het op Barsog geval, op sy magtige skouers gelê soos 'n mantel, geweef uit dieselfde oudste duisternis, uit eeueoue vrese en vae profesie. Die lig rondom die ou man het gewankel van 'n vreemde hitte, soos dit gelyk het, nie van die son nie, maar van sy eie uitgedroogde liggaam, van gewaad van gelooide leer en vergeelde vere, wat na rook, droë kruie en iets ongrypbaar oud, 'n reuk wat ouer was as die klan self, ouer as enige liedere geruik het. Hy het twee tree verder stilgestaan, leunend op sy donker, met tyd gepoleerde staf van gedraaide wortel. Sy oë, troebel en diep soos bosmoerasse waarin die lig verdwyn, het op die leier gestaar, in hom vasgepen, in sy onbeweeglike kenmerke die antwoord, die begrip van daardie tyding wat hy nou gebring het, die tyding van die fondament, van die wortels van hierdie wrede wêreld soek. "Die aardegeeste praat met my," het die sjamane gefluister, en sy stem het nie soos orketaal geklink nie, maar soos die natuurlike geluid van die steppe, soos die geritsel van verdroogde gras onder 'n onsigbare poot, soos die stilte, ysige gekraak van ou bene wat die wind in die diepte van vergete graghope uitvee. "Hulle is verontwaardig, Barsog. Hulle kreun." Die vreemdelinge steek hul skerp pale in die lewende vlees van die steppe, verwond die stil klippe met hul growwe gereedskap. Die aarde kreun onder hul gewig en hierdie kreun, dit weerklink in my eie bene. Dit maak die voorvadergeeste, wat in hul grafheuwels geslaap het, wakker, en nou word hulle wakker, en in hul ontwaking is daar niks behalwe een dors, die dors om hul ou, stomme woede te les. Barsog het geswyg, onbeweeglik, soos 'n klipbeeld wat deur die wind en die tyd uitgekap is. Maar sy magtige, met 'n netwerk van wit litte bedekte vingers het die steel van die spies met soveel krag vasgeklem dat die knokkels gebleek het en druppels sweet op die bruingebrande vel verskyn het, met die eeueoue stof wat in die porieë ingevreet het, vermeng. Hy het die waarheid van hierdie woorde nie net met die ore gevoel nie, hy het dit met sy hele vel, sy hele vlees gevoel. Hy het dit in dieselfde grond onder sy voete gevoel, in die manier waarop die wind, altyd vry en wild, nou, soos dit gelyk het, op iets vreemds, hard en vyandliks afgekom het, wat van die ooste nie net die reuk van vreemde rook saamgebring het nie, maar ook die ver, gereelde, gehate getik van vreemde hamers op klip. In sy siel, eenvoudig en reguit soos die slag van 'n byl, het daar nou nie net die besluit van 'n vegter wat op geveg gaan nie, gebore geword. Daar is die woede van 'n bewaarder, 'n priester, wie se heiligheid onwrig is, gebore. Woede wat ouer was as hy self en wat in die wortels van die bene van sy voorvaders ingegaan het, wie se geeste nou nie in hul graghope slaap nie, maar langsaan staan, onsigbaar en dorsend. "Ons voorvaders," het die sjamane voortgegaan, en sy woorde het stadig, taai, soos dik, donker heuning gevloei, die nou ruimte tussen hulle met swaar, amper tasbare krag, die reuk van smeulende heilige wortels en droë, bittere als gevul. "Gee ons nou nie die verrassing wat goed is vir diewe nie. Hulle gee ons die woede van die aarde self. Hulle sal die pad wys waar die klippe en die slote self ons nader met hul swart skaduwees sal bedek, waar die aarde self ons bondgenoot en gids sal word. Hulle sal woede in die harte van vegters influister, woede wat warmer sal wees as die vlam van enige vuur en kouer as dieselfde nag, deurdringende ys." Die ou man het stilgehou. Sy blik, gewoonlik op die onsigbare buitewêreldse verte gerig, het skielik deurdringend, skerp en ongelooflik lewendig geword, soos 'n geslypte obsidiaanpunt. Hy het direk in die geel oë van Barsog gestaar, probeer om in die diepste diepte van sy wese in te dring, die stomme antwoord op die roep van die ou kragte daar te lees. "Maar die geeste," het hy gesis, en in sy stem het 'n metaalagtige, meedoenlose toon geklink, "eis vergoeding vir die ontwriging. Hulle dors nie net oorwinning nie, nie net bloed vir bloed nie. Hulle dors uitwissing. Volledige, totale, sonder oorblyfsel. Sodat nie een van die ontwrigers, nie een, sy voete van hierdie grond sal dra nie. Sodat die as van hul vure vir ewig met ons stof vermeng sal word, en hul name en die herinnering aan hulle uit die boek van die wêreld uitgevee sal word, asof hulle nooit bestaan het nie." Barsog het stadig geknik. Dit was 'n beweging van enorme swaarheid, asof 'n berg sy kliptop gebuig het, die onafwendbaarheid van die stortvloed aanvaar. Koue vasberadenheid, hard en onverbiddelik soos ys in die hart van 'n ysberg, Het in sy geel oë versteek, die laaste glimp van iets lewends wat nog daar kon smeel, daarin uitgeblus. Daar was nie meer plek vir twyfel of 'n skaduwee van genade nie, slegs bodemlose, stil gewilligheid om die wil van die geeste en sy eie wil as leier, wie se ou, met bloed geskrewe wet nou op die mees monsteragtige manier oortree is, uit te voer. Nou moes elke vegter van die Asvel-klan nie net 'n vegter word nie, maar 'n instrument van wraak, lewende beliggaaming van straf. En elke slag, elke swaai van die bijl moes nie net die lewe ontneem nie, maar ook die grond suiwer, die ontwriging met hele riviere van vreemde, warm bloed uitwas. Die nag het skielik op die steppe neergedaal, swart, dig en sterreloos, asof die duisternis self tot die toestand van vloeistof verdik het en aan die grond geplak het, alle klere, alle buitelyne, alle klanke verswelg. Geen maansikkel, nie 'n enkele vonkie in die hemelse hoogte nie, slegs die ondoordringbare, blinde duisternis, wat slegs af en toe, soos met 'n sug, deur 'n rukwind, wat iets in die droë gras gefluister het, asof dit waarsku of treur, versteur is. En in hierdie lewende, asemhalende duisternis het beweging begin. Stil, stadig, onafwendbaar, soos die vloei van ondergrondse waters ergens in die diepte. Hulle het klankloos geloop, spookagtige, uitgerekende prosessie, wat uit die ingewande van die sloot opgedaag het. Hul donker liggame het met die swartheid van die nag saamgesmelt sodat dit gelyk het of dit deel daarvan is. Geen enkele gevegskreet, geen geluid van 'n horing nie. Slegs gedempte, soos fluistering, geritsel van growwe leer teen koue klippe, skaars waarneembare gekraak van die kloue van varke teen die deurgevrore grond en ingehoue, hees asemhaling van baie keles. Barsog het voorgeloop, sy massiewe silhouet was skaars in die donker te raai. Hy het hulle nie met sig gelei nie, die oë was amper nutteloos in hierdie duisternis, maar met daardie innerlike, roofdierinstink wat die pad direk na die hart van die vyandelike laar gewys het, die instink van 'n wolf wat op die bloedspoor loop. Agter hom, presies in sy spore trap, het sy vegters beweeg, gesigtelose, klanklose skaduwees, waarin slegs af en toe smal, glinsterende punte, die weerkaatsings in oë wat vol stomme en finale vasberadenheid is, opgevlam en uitgegaan. Eers het die wagte op die verre toegange geval. Twee ork-vreemdelinge teen 'n groot klipblok geleun, lui, halfhard oor en weer met heesinne gegooi, die oorblyfsels van gedroogde vleis gedeel. Hulle het nie gesien hoe skaduwees uit die ondoordringbare duisternis losgemaak en na hulle toe gekruip het nie. Hulle het nie die sluipende, versigtige stappe gehoor nie. Hulle het nie die reuk van die naderende dood, daardie koue, metaalagtige reuk wat dit voorafgaan, geruik nie. Slegs 'n kort, afbreekbare gillende, drukkende, borrelende geklok in die kele wat deur 'n magtige hand vasgeklem is, en hulle liggame, slap, het klankloos op die koue grond afgegly, plek gemaak vir die volgende stomme spooke, wat oor die nog warm lyke gestap het, sonder om te vertraag. Die wagte by die paleiwering self was waaksamer. Een van hulle, leunend op die steel van 'n spies, het gespanne in die donker fluweel van die nag gestaar, en sy hand het die hout vasgeklem toe hy op die rand van sy sig iets beweeg het, te glad om wind te wees. Maar die skaduwee, wat van die algemene muur van duisternis losgemaak is, was vinniger as sy ontluikende onrus. Magtige, ysterhoudende greep het sy keel omvat, die begin van 'n kreet wat gevorm is, vasgedruk. Op dieselfde oomblik het 'n lang, aan beide kante geslypte mes onder die leerharnas ingegaan, presies die nou doel, die spleet tussen die ribbes, gevind en die hart met 'n kort, selfversekerde stamp bereik. Die tweede wag, wat op die hoek van die versterking gestaan het, het 'n verdagte klapgeluid gehoor en omgedraai. Sy vingers het instinktief na die gevegshoring by sy middellyf gegryp, maar dit was te laat. 'N Swaar bijl, op wie se rekening daar al honderde sterftes was, het die klam lug gekloof en op sy kop met 'n kort, vochtige, beenagtige kraak neergesak. Die liggaam het op die grond gesak soos 'n afgemaaide bondel. So, stap vir stap, klankloos en metodies, soos 'n goed gesmeerde en gevoellose vernietigingsmeganisme, het Barsog se orke die buitenste ring van die vyandelike wagte afgesny. Geen alarm, geen kreet het die nagstilte versteur nie. Slegs af en toe het 'n gedempte, afbreekbare kreun, sagte klap van 'n vallende liggaam of duidelike kraak van 'n breekbeen, klanke wat dadelik in die onverskillige, ewige gefluister van die steppe self verswelg het. Nie die ore van diegene wat in die laar geslaap het, nog onbewus van 'n lot, bereik nie, deurgedring. Die woede van die Asvel-klan, wat die hele lang dag van afwagting opgebou het, het nie in wilde krieke uitgestort nie, maar in hierdie ysige, stilte werk van koue yster en in akkurate, gekalibreerde bewegings, waarvan elkeen die stomme, maar welsprekende antwoord op die ontwriging van hul grond was. En En toe die laaste wag op die buitenste omtrek klankloos verwyder is, het die stilte, daardie rinkelende, gespanne stilte wat die storm voorafgaan, finaal gebars. Die eerste kreet, deurdringend, afgebreek en vol suiwer dierlike skrik, het die nag geskeur toe een van die vreemdelinge, wat uit die tent gegaan het om sy behoefte te doen, oor die nog warm, taai van bloed liggaam van sy eie wag gestruikel het. Die kreet is dadelik, soos echo, deur ander beantwoord, in verskillende punte van die laar gebore, hees, verwarde uitroepe van alarm, desperate oproepe na wapens, onverstaanbare uitroepe van diegene wat woede en vrees in die diepste slaap, op slaapvelle in volkome duisternis en sonder enige aanduiding van harnas, verras het. Die slaperige verdowing van die laar het met chaotiese, waansinnige beweging, soos 'n omgewoelde muurnis, vervang. Uit die hokke het die antwoord, die dof, onrustige gegrom van vreemde varke, wat die bekende reuk van bloed en, wat erger is, die reuk van paniekvrees van hul eie orke in die lug geruik het, deurgedring. Gou het diep, versnelde slae teen hout afskortings by hierdie gegrom aangesluit, woedende en bang diere het na vryheid gesmoor, die naderende ellende in hul hart voel. Die varke van Barsog, wat tot op hierdie oomblik stil gebly het, in toom gehou deur die eysterhand en wil van hul ruiters, het hulle met hul stem beantwoord, laag, woedend, vol ou, nie beredenerende dors na geveg. Hulle het saam met die vegters vorentoe gestorm. Hul massiewe gespierde liggame, wat ruiters dra, het die eerste verbouereerde vreemdelinge wat uit die tente gespring het, omvergewerp. Magtige kake, wat 'n hand in 'n maliënkolder handskoen kan deurbyt, het sleutelbene met 'n walglike kraak gebreek, kele geskeur, stukke vleis uitgeruk. Maar aan die kant van die teenstander het hul eie diere, reuse, goedgevoede, met ou gevegslitte bedekte wesens, alreeds uit die hokke gespring, losgemaak. Hulle het onder die voete van die aanvallers gestorm, hande en voete gegryp, probeer om die staal, georganiseerde aanslag teen die prys van hul eie lewens te stop, 'n bloedige, dreigende versperring geskep. Die vreemdelinge het opgespring, in die benoudheid van die tente teen mekaar gestamp, die eerste ding wat onder die hand gekom het, byle by die ingang gelaat, kort gekerfde messe, selfs afgeklou bene, wat in hulle desperate hande in 'n ellendige soort knippel verander het, gegryp. Hulle het na buite gestort, blind van die skielik onderbroke slaap en dadelik ontvlamde, wilde woede, en het van aangesig tot aangesig met die stomme, dig soos 'n muur, wigtings van Barsog se vegters te staan gekom. Die gesigte van die aanvallers in die dagbreek duisternis het gelyk soos uit klip uitgekapte maskers, waaruit net een emosie, koue, onverskillige, onverbiddelike dood, na die vyande gekyk het. Nou was daar geen plek vir stilte nie. Dit is vertrap, aan flarde geskeur, vernietig. Die lug het gevul met oorverdowende gekletter van staal teen staal, swaar, snyfende gesny van vegtende liggame, dof, breekbene, houe van byle op skilde, harnas en lewende bene, desperate, onverstaanbare krieke in vreemde, keelagtige dialek wat niemand meer verstaan het of probeer verstaan het nie. Die eerste woeste skermutselings by die amper smeulende nagvuur het ontvlam. In die flikkerende, onreëlmatige lig van die laaste vlamtonge het die verwronge grimasse van pyn en woede geflikker, oë het van skrik of woede geglinster, spatse speeksel en donker, amper swart in hierdie lig, bloed het gevlieg. Dit alles het met die bytende rook en die opgeworpe stof van die grond vermeng, 'n verstikkende, helse atmosfeer geskep, waarin daar geen plek vir gedagte of jammerte was nie, slegs instink om dood te maak of doodgemaak te word. Een van die jong vegters van Barsog, wie se oë gebrand het soos twee gloeiende kole, het te veel betrokke geraak by die agtervolging van 'n terugtrekkende, gewonde vreemde ork. Hy het nie agtergekom hoe van die kant van agter 'n omgekeerde wa, 'n vyandelike varg, wie se hare met herfstkleure geglinster het, stil en vinnig soos 'n bont skaduwee, op hom afgespring het nie. Die dier het hom in die skouer vasgebyt, en in die nagstilte het die duidelike, droë, ysige kraak van 'n breek sleutelbeen geklink. Die gewonde vegter het nie eers geskree nie, het net 'n hees, versmorende geluid gemaak voordat 'n ou, grysharige ork wat naby was, die wese met een swaar, stadige en dodelik akkurate slag van sy byl doodgemaak het. Die jong ork, wat bloedsweet was, hees en sy tande van ondraaglike pyn geknars, het opgestaan, met sy handpalm die bloedende, onnatuurlik uitgedraaide wond vasgedruk. Toe hy sy uitgevalle mes van die grond opgetel het, het hy, wankelend, voortgegaan om vorentoe te beweeg, in die diepste van die bloedbad. Want daar was nêrens om terug te trek nie, agter was net die koue steppe en die onvermydelike dood van bloedverlies in eensaamheid. Voor dieselfde dood, maar in geveg, en dit was die enigste troos waarop hy nog kon hoop. Een of ander groot vreemdeling met 'n swaar strydbyl in die hande, het vir 'n oomblik 'n eiland van orde in hierdie see van chaos geword. Deur 'n paar verwarde, maar nog nie gebroke volksgenote om hom te versamel, het hy die aanvallers met 'n woeste, georganiseerde aanslag afgeweer. Sy "Yes, bevel" gebrul, vol wilde vasberadenheid, het bo die algemene gedreun van die geveg uitgestyg, 'n spookagtige, maar brandende hoop in die harte van sy vegters ingeprent. Maar uit die kronkelende duisternis en rook, asof die beliggaaming van dieselfde skaduwee van wraak, het Barsog opgedaag. Sy swart spies, wat nie mis of twyfel geken het nie, het 'n kort, karige op beweging, maar dodelike boog in die lug beskryf en in die ontblote, skreeuende keel van die vreemdeling gesteek. Die gebrul het op die hoogste klank afgebreek, versmore in die vloeiende stroom van donker bloed. Die magtige hande van Barsog het die steel reeds gedraai, met gewone, amper agtelose gemak die breë punt uit die vlees en vergrysde bene uitgeruk, en die liggaam het by sy voete neergesak soos 'n afgemaaide boom. Die bloedbad wat in chaos begin het, het vinnig, met afskuwelike gereeldheid, in 'n metodiese, onophoudelike slagting verander. Sonder die moontlikheid om op te stel, sonder 'n enkele plan, beroof van 'n leier, het die vreemdelinge een vir een onder die presiese, gekalibreerde, soos die slag van 'n meester, houe van die vegters van die Asvel gesterf. Vir die aanvallers was hierdie nag nie net 'n geveg oor buit of oorlewing nie, dit was die uitvoering van die wil van die geeste, 'n daad van suiwer van die geboortegrond, 'n heilige plig, met bloed betaal. Maar hulle het ook hul prys betaal. 'N Akkuraat gegooide spies uit die duisternis het in die keel van 'n ork wat net 'n oorwinnings, spoggerige kreet begin het, ingedring en die klank het in geklok gebreek. 'N Ou vegter wat met stomme woede teen drie aanvallers verdedig het, het oor die opengerete liggaam van 'n gevalle gestruikel en sy balans verloor, was deur 'n swaar slag in die rug doodgemaak, sonder om eers te skree of op te staan. Hulle het gekap, gesteek en afgemaak, sonder die geringste kans op genade of oorgawe te laat. Die grond onder hulle voete, eens deurgevrore en hard, het vinnig in 'n glibberige, taai, kletsende modder, deurtrek met warm, amper warm bloed, wat gretig in die koue grond ingesypel het, asof die steppe self sy mond oopmaak om te drink, sy eie, diep en bloedige wonde aan homself toedien, verander. Barsog het sy spies in die volgende vreemde ork wat hom tegemoet gehardloop het, gegooi, sy leerharnas en liggaam deurboord, en met 'n magtige, tot outomatisme uitgeoefende beweging sy tweehander byl van sy skouer afgeskit. Die lem daarvan, breed soos 'n lem en deurkruis met talle kerwe van vorige gevegte, het in die purper weerspieëlings van die uitbrandende vure met 'n dowwe, onversadigde lig geglinster. Hy het die steel met albei hande omvat, die bekende oppervlak onder sy vingers gevoel, en sy hele liggaam, van die magtige, knopperige skouers tot die in die bloedmodder vasgedrukte voete, het in 'n enkele lewende, perfek gebalanseerde doodsmeganisme, 'n instrument van vernietiging, beroof van gedagte en twyfel, verander. Die eerste slag was soos die slag van 'n stormram op verweerde hekke. Dit het op 'n ork vreemdeling wat probeer het om hom met 'n growwe, haastig saamgeslaan houtskild te beskerm, gekom. Die skild het nie net gebreek nie, dit het in skerp spaanders uitmekaar gespat, en die swaar lem, sonder meer weerstand, het deur die skouer en bors van die teenstander gegaan, amper hom in twee met kenmerkende sappige kraak gekloof. Barsog, sonder om te vertraag, nie eers na die resultaat gekyk nie, het die byl met 'n magtige terugwaartse beweging uitgeruk, en warm, sout spatse het hom in die gesig getref, met sweet en roet vermeng. Hy het vorentoe beweeg en die ruimte rondom hom het soos vanself skoongemaak, 'n bloedige glade gevorm, besaai met wapenstukkies, geskeurde skilde en liggaamsdele. Sy byl het breë, verpletterende boë beskryf, wat geen parering of blokkering geken het nie, slegs onbeheersbare, oorweldigende krag. Hy het reguit deur die vyandelike klinge gekap, hulle soos droë takkies gebreek. Hy het op die opgeligte hande wat vir beskerming opgelig is, gekap, die handpalms met nog die wapen wat daarin vasgeklem is, afgesny. Hy het op leerhelms en koppe gekap, en die skedels het onder die lem met 'n dof, vochtige kraak oopgegaan, wat in die algemene gedreun van die hel verswelg het, maar in die bene van elkeen wat naby was, weergalm het. Een van die vreemdelinge, jong en woedend, met die waansin van desperaatheid in die oë, het probeer om onder die swaai te duik en 'n kort gekerfde mes in die onbeskermde sy van die leier te steek. Maar Barsog, soos dit gelyk het, het alles rondom hom asof vertraagd gesien, met 'n deurdringende innerlike blik, elke beweging in hierdie chaotiese dooddans opgespoor. Hy het nie sy swaar byl afgekeer nie, kosbare oomblik daaraan bestee. In plaas daarvan het hy 'n kort, skerp slag met die handvatsel direk in die gesig van die aanvaller toegedien. Hy het na die kant toe weggeslinger soos 'n lappop, met 'n gebreekte en bloedige papmond en gekraak van breektande. Die volgende swaai van die byl, glad en onafwendbaar, soos die val van 'n guillotine, het 'n ander vyand, wat net een van sy vegters doodgemaak het, bereik en sy skedel van die slaap tot by die nek gekloof, vir 'n oomblik die pinkgryse stof ontbloot, voordat die liggaam neergesak het. Geen tegniek, geen desperate behendigheid kon hierdie growwe, oerroue krag, vermenigvuldig met koue, gekalibreerde en absolute woede, teestaan nie. Barsog het deur die skare geloop soos 'n meedoenlose maaier deur 'n veld ryp koring, en agter hom het net 'n hoop misvormde liggame, wrakstukke en poele verdikkende, taai bloed oorgebly. Sy asemhaling was gelyk en diep, gesig 'n onbeweeglike klipmasker, waarvan stadige, donker stroompies vreemde bloed in die diep groewe van ou litte gebak afgeval het. Elke slag van sy byl was nie net 'n daad van moord nie, dit was 'n bevestiging van mag, onvoorwaardelik en verskriklik, 'n boodskap, met staal en vlees ingekap, vir diegene wat dit gewaag het om sy reg op hierdie grond, op hierdie lug, op dieselfde feit van sy bestaan te betwis. En almal het hierdie boodskap sonder vertaling verstaan, dit in elke nuwe, nog rukkende lijk gelees. Terwyl Barsog die dood met sy byl gesaai het, het daar op die grond 'n nie minder wrede en wilde geveg tussen varke ontvou. Hierdie woeste diere, beroof van beheer in die algemene verwarring, het net die ou, prehistoriese instinkte, ouer as enige stamvyandskap, gehoorsaam. Twee varke, die as een van die klan van Barsog, en 'n met ou, grysharige litte bedekte vreemdeling, het in die middel van die laar met 'n gedonder, wat aan die val van eeue oude bome herinner, mekaar ontmoet. Hulle het op hul agterpote gestaan, hul geel geboë soos dolke, slagtande ontbloot, en in stofwolke en spatspeeksel op mekaar afgestorm. Die as een het sy tande in die nek van die teenstander vasgebyt, op dieselfde oomblik sy eie bloed uit die diep wond op die sy, waar die vreemdeling 'n oomblik tevore vasgebyl het, ingespuit. Hulle het op die grond gerol, nou met bloed en modder vermeng, klompie hare en vleis van mekaar uitgeruk, hulle gegrom het in hees, doodstryd uitroepe, vol pyn en woede, oorgegaan. Ander varke het deur die laar rondbeweeg, verblind deur woede en die alomteenwoordige reuk van bloed, nie meer hulle eie en vreemdes onderskei nie. Een van hulle, met 'n gebreekte en sleeppoot, het op 'n gewonde ork vreemdeling, wat gesit het, met sy hand op sy oopgesnyde maag gedruk, afgestorm en sy keel begin skeur terwyl hy swak, amper klankloos met sy oorblywende hand teruggeslaan het. 'n Ander dier, woedend van pyn en hierdie bedwelmende stank, het in die been van 'n gevalle vegter van die asvel vasgebyl en met wilde woede begin om dit te skud, die spierweefsel van die been met 'n walglike kletsende geluid afgeruk. Gewonde orke van albei kante, wat reeds vergeet het wie eie is en wie vreemd in hierdie algemene ketel van lyding, het probeer om op te staan, vasgeklou aan weggegooide wapens, aan bloedige klippe, aan koue, verstyfde liggame van die gevalle, en metgeselle en vyande. 'N Jong vegter van Barsog, met 'n diep, gapende wond op die bout, waaruit bloedige skuim gesypel het, het na 'n vreemdeling, wat probeer het om sy hand met 'n stuk vuil vel te verbind, gekruip en 'n stuk van 'n spies in sy oog gesteek, hom met die laste inspanning van die wil afgemaak. 'N Ou grysharige ork van die vreemde klan, wat bloed uit sy oopgesnyde skouer sweet, het met die laaste, stuiptrekkende inspanning 'n slag met die vuis, wat 'n bloedige klip vasgeklem het, die jong ork van die klan van Barsog omvergeslaan en, op hom geval, begin om sy keel met 'n bewe, maar onverbiddelike hand te druk, totdat hy stil geword het, die laaste bloedige borrel uitgespuug het. Niemand het meer geskree om hulp geroep nie. Slegs swaar, hees, fluitende asemhaling, doodstryd borrelende geluide in geskeurde keles, geknirs van tande teen tande van pyn of woede en dof, vleisagtige houe het nou die rinkelende lug gevul. Die bloedbad het sy afsluitende, donkerste stadium, die stadium van metodiese, meedoenlose, pedantiese vernietiging, waar daar geen plek vir gevangenskap, vir genade, vir dieselfde gedagte van barmhartigheid was nie, betree. Wat as 'n skielike nagaanslag begin het, het nou in 'n opruiming van die gebied, in 'n daad van volledige, totale uitwissing van 'n hele vyandelike stam van die aarde, soos 'n onnodige inskrywing van sand afvee, verander. Die vegters van die asvel, nou bedek met nie van mekaar te onderskeie laag vreemde en eie bloed, taai sweet en vuil, het tussen die uitbrandende vure en geskeurde tente beweeg. Hulle het oorlewendes gesoek, stadig en aandagtig beweeg soos maaiers wat die laaste, gevalle aardjies op die ontruimde veld versamel. 'N Jong ork met 'n gebreekte, onnatuurlik uitgedraaide hand, leunend op die bloedige steel van sy byl, het gewonde vreemdelinge met akkurate, ekonomiese houe in die keel of onder die ribbes afgemaak, nie in hulle vertroebel oë gekyk nie. 'N Ou vegter, mank en 'n stuisbeen vashou, het die slagveld omgaan en met sy swaar, tot 'n glans gepoleerde strydbyl metodies, sonder emosies, diegene wat nog tekens van lewe gegee het, wie se borste swak opgehaal het, Wie se vingers geruk het, afgemaak. Selfs gewonde vegters van Barsog, sitgend of lêend op die grond, het die kiele van die kruipende, hoopverlore vyande met hul lang, skerp messe deurgesny. Hul bewegings was stadig van pyn en bloedverlies, maar ook onverbiddelik en finaal. Die varge, finaal waansinnig van die alomvattende, bedwelmende reuk van bloed en gewonde vlees, het tussen die liggame gesoek soos skaduwees maklike prooi soek. Twee het die nog warm lijk geskeur, woedend op mekaar gegrom en stukke spierweefsel afgeruk, die verblekende ribbes ontbloot. 'N Ander dier het 'n afgerukte, misvormde hand agter hom gesleep, totdat 'n groter en sterker volksgenoot hom hierdie prooi afgeneem het, hom met 'n slag van 'n magtige poot geklap het. Barsog, wat steeds sy reuse byl vasgeklem het, wie se lem dowwe en taai van opgedroogde bloed geword het, het stadig deur die slagveld geloop. Hy het geloop soos 'n eienaar wat sy besittings na die storm deurgaan, koud en onverskillig die skade beoordeel. Sy oë, waarin daar nie meer 'n spoor van die onlangse woede was nie, het oor die hope liggame gegly, niks meer daarin gesien behalwe die finale bewys van sy mag en uitgevoerde wil nie. Hy het stilgestaan bo 'n jong vreemdeling wat probeer het om met 'n gebreekte ruggraat te kruip, lang, donker, vogtige spoor agter hom laat. Die leier het na hom gekyk sonder haat, sonder leedvermaak, en met een akkurate, amper barmhartige slag van die byl, 'n einde aan sy martelings gemaak. Dit was 'n daad nie van jammerte nie, maar van voltooiing van die werk. Die sjamane, wat nie direk aan die bloedbad deelgeneem het nie, het op die rand van die slagveld, op 'n klein klipperige verhoging, gestaan. Hy, terwyl hy met sy droë vingers sy amulet op sy bors omroer, het, tot die geeste gerig, dank vir die gegewe oorwinning en aanhoudende versoek om die siel van alle gevalle, sonder onderskeid, en vyande en sy eie, want die dood het almal gelyk gemaak, te aanvaar, gefluister. Die laaste, desperate, amper sinlose krieke het stil geword, een vir een, plek gemaak vir die onheilspellende, drukkende, amper fisies tasbare stilte. Dit is slegs deur die gekraak van bene onder swaar stewels en die diep, vervulde, tevrede gegrom van varge, wat reeds volop op aas geëet het, versteur. Barsog het sy blik oor die hele slagveld, hierdie breë, met donker silhouette besaaie ruimte, waar daar nog 'n paar ure gelede vreemde lewe geborrel het, laat gaan. Sy bors het swaar en gelyk opgehaal. Die damp van versnelde asemhaling het in die koue, deursigtige oggendlig in digte, vinnig smeltende klompe uitgebars, met die bytende rook van smeulende oorblyfsels en die alomteenwoordige, soeterige koperreuk van die dood, wat nou vir ewig deel van hierdie plek sal wees, vermeng. Deursoek alles, die stem van Barsog het hees geklink, maar met daardie gesaghebbende, die stilte snydende duidelikheid wat geen vertraging of vraag geduld het nie. Dit het die onheilspellende, swaar kalmte wat na die slagting ingetree het, soos 'n stommes wat deur vel sny, gekloof. Almal wat beweeg, maak dood. Tot die laaste een. Neem alle yster, alle leer, alle water. Alles wat van nut kan wees. Laat niks agter nie. Sy woorde, kort en hard soos die slag van 'n sweep, het die tot halfdood moe, amper van uitputting vallende vegters weer laat bewe en aan die werk gesit. Die oudste ingevrete dissipline van soekers en rowers het die moegheid oorheers. Die orke het met stom, outomatiese onderdanigheid metodies alles omgedraai, in elke skuilhoek gekyk, nagegaan of iemand nie dood voorgee nie, sy asem ingehou en sy oë toegeknip. Kort, betroubare messe, vasgeklem in eeltige hande, het hul foutlose teikens gevind, het onder die ribbes, in die keel, in die basis van die skedel van daardie min wat probeer het om weg te kruip, wie se borste verraderlik van vrees opgehaal het of wie se vingers onwillekeurig geruk het, ingegaan. Jong vegters, wat die naderende narheid van die stank en hul eie leeggemaakte moegheid oorwin het, het vyandelike byle met gebuigde lemme, gebarste sakke met half verrotte vleis, swaar, muf ruikende watersakke met warm, troebel water, na die groeiende, vormlose hope buitgesleep. Ander, wat direk in die taaie modder gehurk het, het met behendige, gewone bewegings nog heel leerharnas van gevalle vreemdelinge afgestroop, bondels beenamulette en bosse veertalismane afgesny. Dit het in die algemene sakke met droë, rinkelende slag, soos die gooi van grys, geval. Die varge, wat die relatieve stilte geruik het, het dadelik na die bloedige fees begin. Hulle het tussen die liggame gesoek, oor die beste stukke gebyt, hul lae, dof, tevrede gegrom en harde, kletsende, walglike verslinding het die lug gevul, met die geknirs van leer, die geklette van yster en die swaar asemhaling van orke vermeng, die agtergrondsimfonie van verwoesting geskep. Barsog het onbeweeglik gestaan, soos een van daardie klipkolomme in die steppe, met koue, beoordelende blik gekyk hoe sy klan, wat oorleef en gewen het, sy bloedige tol, wettig, uitgeleie vergoeding vir oorwinning en vergiete bloed, versamel. Hy het na hierdie verwoeste, vertrap, verwonde plek, waar daar nog 'n paar uur gelede vreemde lewe geborrel het, tente gestaan en vure gebrand het, gekyk, en in sy geel, smal, so splete oë was daar geen triomf van 'n wenner, geen verdriet oor sy eie verliese nie. Slegs koue, klipperige, diepe bevrediging oor die uitgevoerde plig, plig teenoor die bene van voorvaders en dieselfde vlees van die aarde. Die wil van die geeste was uitgevoer. Die aarde het sy ou dors met vyandelike bloed geles, en nou, versadig, sal vir 'n ruskans stil word, sy wonde lik. Hy het stadig tussen die liggame deurgestap, sy swaar, growwe stewels met 'n plassende geluid in die deurweekte, in bruin modder veranderde grond, vasgeval. Sy blik, koud en afwagtend, het metodies oor die hope dooie orke gegly totdat hy gevind het wat hy gesoek het. Hy het stilgestaan oor die liggaam van 'n groot vreemdeling met 'n swaar strydbyl, daardie selfde een, wie se bevel gebrul hy met sy spies onderbreek het. Die lewelose gesig van die teenstander, na die bleek, onverskillige lig gedraai, het in 'n masker van die laaste, versteende verbasing en stomme, nuttelose woede verstyf. "Sleep hom daarheen," het Barsog beveel. Sy stem, hees van die onlangse woede en spanning, het sag geklink, maar met daardie onbetwisbare, gewone gesag wat onmiddellik, sonder om te dink, laat gehoorsaam het. 'N Paar nabygeleë vegters, sonder om vrae te vra, het onmiddellik gebuig, in die bloedige ledemate vasgebyt en die swaar lijk na die middel van die laar gesleep. Hulle het 'n donker, blinknat spoor op die platgetrap, verskeurde grond agter hulle gelaat. Sonder oorbodige woorde, sonder enige verduidelikings of rituele uitroepe, het Barsog sy swaar, met vars en ou kerwe deurkruis, byl opgelig. Die lem het in die koue oggendlig geglinster, 'n kort, meedoenloos effektiewe boog beskryf. Dof, beenagtige kraak, soos die breek van 'n droë takkie onder 'n stewel, het geklink en die kop het van die lyf geskei. Die skarlaken, amper swart in hierdie lig, bloed het uit die ontblote nek op die grond gestort, maar die leier het reeds op een knie neergedaal. Sy vingers, sterk en taai soos wortels, het in die deurmekaar, vuil, met bloed opgedroogde hare van die dooie vasgebyt. Toe hy 'n lang, met gekerfde kantmes van agter sy gordel uitgetrek het, het hy aan die werk begin. Hy het dit met metodiese, amper rituele wreedheid gedoen, sonder 'n spoor van afkeer, sonder 'n wenk van twyfel of oorbodige emosie. Die lem het die vel en spierweefsel van die been afgestroop, 'n vochtige, afstootlike, kletsende geluid, wat duidelik in die stilte wat na sy bevel ingetree het, hoorbaar was, uitgegee. Geen spier het op sy klipperige, met opgedroogde bloed bedekte gesig bewe toe hy die skedel gesuiwer, die oorblyfsels van vlees versigtig afgesny, die inhoud van die oogkaste met 'n lang, geboë punt van die lem uitgehaal het nie. Gou het daar in sy hand net 'n wit, nog vochtige en hier en daar pink van die oorblyfsels van weefsel skedel, misvorm, verskriklik in sy ontblote, anatomiese waarheid, oorgebly. Toe hy dit gesien het, het 'n paar orke, in wie se oë daar nog 'n glimp van die na die bloedbad afgekoelde woede gesmeel het, met hees, instemmende uitroepe na hul eie, nabootsende werk begin. Hulle het messe uitgehaal en na ander, nog nie afgekoelde liggame van gevalle vreemdelinge begin. Gou het die bekende, ysige geknirs van staal op been en walglike, nat geluide van skeiende vleis oor die laar, bo die algemene gedreun, begin kruip. Een vir een het hulle hul trofee, vars gesuiverde skedels, waarvan skarlaken vog gedrup het, op die grond in skaars, dik druppels geval het, opgelig. Hierdie naamlose gesigte, beroof van lewe, met leë oogkaste en vir ewig gegryns in 'n stom kreettande, het nou die stomme getuies van die triomf van die Asvel-klan en die onheilspellende, sonder woorde verstaanbare waarskuwing vir enige iemand wat in die toekoms op hul pad sal durf trap, geword. Toe die laaste liggaam deursoek is en die laaste leersak, styf opgestop met krom lemme, bondels beensierade en knerpende watersakke, met 'n leerriem toegedraai is, het Barsog, wat op 'n klein verhoging van haastig opgegooide klippe en lyke gestaan het, stil, sonder moeite, sy hand opgelig. Hierdie eenvoudige, ongekunstelde gebaar was genoeg. Die stam, as 'n enkele moe organisme, het op die terugpad begin beweeg. Hulle het die veld, besaai met donker, onbeweeglike silhouette teen die agtergrond van die geleidelik ligter wordende, maar nie minder bleek en koue lig, agter hulle gelaat. Bo hierdie veld het die eerste roofvoëls reeds begin swerf, hul weemoedige, gulsige gekekkel het die stilte versteur, asof die natuur self uit 'n nagmerrie wakker geword het om sy eie, stadige fees te begin. Hulle het op dieselfde pad as die vorige dag geloop, maar nou was hul optog swaar, pynlik stadig, struikelend. Dit was nie net met die las van buit, sakke, balle, bondels belas nie, maar ook met die dodelike, in elke spier, in elke been ingevrete moegheid, daardie spesiale leegheid wat na die adrenalien van woede intree. Die vegters het op hul breë met rieme geslaan en nou nog met die las swaarder skouers styf pakkies gesleep, hulle gesigte, onder die dik, gebarste pantser van opgedroogde vuil, sweet en opgedroogde bloed, het soos lewelose klipmaskers gelyk. Agter hierdie maskers het net die dof, amper dierlike uitputting, die begeerte om te val en nie te beweeg nie, versteek. Diegene wat wonde opgedoen het, een met 'n diep, gapende geskeurde wond op die bout, 'n ander met 'n onnatuurlik uitgedraaide, blou geskakerde hand, het op die skouers van hul effens sterker volksgenote geleun. Hul bene, wat wankel, het 'n ongelyke, onderbroke spoor op die platgetrap grond gelaat, waarin hier en daar, soos 'n verwyd, die bloedige varsheid van pas heropende wonde deurgedring het. Die varke, gelaai met balle van growwe, onbewerkte leer, het geloop, hul massiewe, eens trotse koppe laat sak, hul gewoonlik harige hare het nou in gruwelike, donker van bloed en stofkolwolle saamgekleef. Magtige sy het swaar, met 'n fluitjie opgehaal, onderbroke, hees gesnyf uitgegee. Daardie min diere wat nie bagasie gedra het nie, het langs die flanke van die kolom gehardloop, maar hul gewone, dreigende gegrom het nou dof, hees en moeg geword, beroof van vorige agressie, slegs die volle, onherroepelike uitputting konstaterend. Barsog het voorgeloop, soos dit vir 'n leier betaam. Sy rug het steeds onnatuurlik regop gebly, soos uit soliede graniet uitgekap, maar elke stap van hom, wat met 'n dof slag in die deurgevrore grond weergalm het, het nou met sigbare, swaar inspanning gekom. Dit het gelyk asof daar nie net fisiese moegheid van die geveg op sy skouers gelê het nie, maar ook die hele onsigbare swaarheid van die geneemde besluit, die hele swaarheid van die vernietigde lewens en vyandelike en sy eie opgelê. In die een hand het hy, soos 'n septer, die steel van sy reuse bijl, wat swart en taai van sweet en bloed geword het, vasgeklem. In die ander, op 'n growwe, uit senings gevlegte tou, het die vars gesyferde skedel van die vyandelike leier gebewe. Met elke stap het dit eentonig en dof teen sy magtige, ontblote en ook bevlekte been geslaan, soos 'n onheilspellende metronoom, wat die stappe van die lang terug wegtel. Hulle het stilgeloop. Niemand het omgedraai na die agtergelaat plek van die slagting, waar bo die hope liggame die lae, swart sirkel van aasvoëls reeds gesluit het nie. Niemand het 'n woord gesê nie, daar was geen oorwinnings, spoggerige krieke, geen gekerm van gewondes nie. Slegs diep, alomvattende moestilte, versteur deur geknirs van leer teen leer, swaar, met fluitjie op inasem asemhaling en gereelde, moe, in een klank saamsmeltende gestamp van baie voete. Hierdie gestamp het in die rinkelende, koue lig van die naderende dag weer geklink, soos 'n begrafnismars. Agter was die dood en die volle, uitsiglose verwoesting. Voor, in die hart van die harde, meedoenlose steppe, het hul laar, hul rotsterige kom, hul grond, gewag. Daar het hul wrede, eenvoudige, van illusies beroofde lewe, wat reeds sy ewige, onverbiddelike sirkel, wat, nee, vorder, nuwe en nuwe offergawes vereis, voortgesit. Hulle het eers op die tweede dag by hul klipkom uitgekom, toe die son reeds hoog en meedoenloos gestaan het, moe, uitgemergelde, swart gesigte en vars, rooi, ontstoke litte wat deur die laag ingevrete vuil en opgedroogde bloed deurgedring het, verlig. Die laar het hulle nie met juigende krieke ontvang nie, maar met onheilspellende, skrikwekkende leë stilte, slegs versteur deur die eensame, weemoedige gehuil van die wind in die rotse. Hierdie wind het tussen die gedoofde vure en leë, soos bene uitstekende pale van tente rondgewaai. Die vegters, sonder om 'n woord te sê, het met stom, outomatiese onderdanigheid na die werk gegryp, stil die trofee in 'n hoop afgelaai, geskeurde wonde met vuil, nat lappies verbind, oorleefde, rookdeurgeurde tente opgeslaan. Die lug het met gewone klanke gevul, geknirs van leer, dof, sinnelose gelei van wapens wat in 'n hoop weggesleep is, en swaar, onderbroke, hees asemhaling van wesens wat tot in die diepste van die siel moeg was. Presies toe Barsog, by sy verswarte, koue vuurplek, die laaste, kort, kortstondige opdragte oor die verdeling van buit en sorg vir gewondes gegee het, het hy dit vir die eerste keer gevoel. Nie 'n klank nie. In sy ore het die gewone, wiegende geraas van die laar, gegrom, geknirs, onverstaanbare spraak gestaan. Dit was anders. 'n Vae, vormlose oproep, wat ergens in die donkerste, geheime diepte van sy wese, buite die gewone gehoor, in daardie hoekies wat nie vir rede nie, maar vir instink, vir vae voorgevoel, vir die roep van bloed, antwoord, ontstaan het. Dit het van die suide afgestrek. Daarvandaan, waar die uitgebrande steppe teen die ver, gryse, soos as na 'n groot brand, tande van onbekende berge gestoot het. Dit was 'n klanklose, maar aanhoudende, gesaghebbende roep. Koud en swaar, soos die ekko van 'n slag op 'n reuse bronsgong ergens anderkant die wêreld, 'n slag wat nie met die ore gevoel word nie, maar met dieselfde bene, elke sel van sy moe liggaam. Dit het hom na homself gelok, iets ongelooflik oud, lang vergeet en daarom skrikwekkend, gevaarlik magtig, beloof. Barsog het sy lae, skuins met rimpels gekerfde voorkop gefrons. Sy geel roofdieroë, gewoonlik so helder in hul eenvoud, het tot dun, waaksaam spleetjies vernou. Hy het, amper teen sy eie wil, stadig sy massiewe kop na die suide gedraai, in die leegte, in die stilte van die steppe geluister, probeer om die bron van hierdie innerlike druk op te spoor. Sy blik het na die sjamane gegly. Die ou man het by sy aparte, smeulende, soos sy lewe, vuur gesit, kalm, met gewone konsentrasie die amulette en talismane wat van die slagveld gebring is, uitmekaar gesit. Sy ouderdoms tandelose lippe het klankloos beweeg, dank aan die geeste vir die gegewe oorwinning gefluister. Hy het nie sy kop opgelig nie, nie bewe nie, geen spier het op sy uitgedroogde, soos gebakte appel, gesig bewe nie. Niks, nie die geringste vonkie in die oë nie, nie spanning in die houding nie, het verraai dat hy dieselfde deurdringende, onverklaarbare roep voel. En toe het Barsog, die ork, wie se hele lewe van geboorte tot op hierdie uur uit eenvoudige staal, reguit woede en nie minder eenvoudige, reguit besluite geweef is, met krag, amper fisiese inspanning, hierdie gevoel afgewys. Het dit weggestoot soos 'n lastige vlieg wegstoot. Die spookagtige oproep wat uit nêrens gekom het, was sy aandag nie werd nie. Dit was moegheid, het hy gedink. Gedreun in die bloed na die geveg, die spel van die verhet, deur bloedbad en lang oorstap verstand. Illusie gebore uit die leegheid na die uitgevoerde plig. Ja, net so en nie anders nie. Hy het skielik met irritasie na die gee van bevele teruggekeer en sy stem, hees en gewoonlik gesaghebbend, het weer oor die laar gedonder, die aanhoudende gefluister in sy eie bloed oorstem. Die lewe, hard en eenvoudig, het sy eie geneem. Daar moes buit verdeel, verliese getel, wonde gelik word. Die ewige wiel van die lewe in die steppe het verder gedraai, maar ergens op die bodem van sy bewussyn, soos 'n skerf wat diep in die vlees ingedring het, het hierdie onrustwekkende gedagte vasgesit. Hy het iets geruik, en die sjamane, die stem van die geeste, nie. En hierdie stilte van die ou man, hierdie sy doofheid het Barsog veel meer bekommer as dieselfde spookagtige, aanhoudende roep. Hy het 's nags van hierdie klanklose, maar nie minder aanhoudende gedreun begin wakker word en sonder slaap gelê, in die duisternis onder die dak van sy tent, waar amulette van kloue en tande gehang het, wat dowwe in die swak lig van die smeulende kole van die vuur geglinster het, gekyk. In die laar het die gewone, wiegende nagstilte, slegs versteur deur die oproepe van wagte en die ingehoue gegrom van varke, geheers, maar vir Barsog was hierdie stilte misleidend, sy innerlike wêreld was tot die rand gevul met aanhoudende, polserende gedreun, veeleisend en onverbiddelik soos die stem van die lot, soos die klop van 'n vreemde, magtige hart ergens onder die grond. En hierdie innerlike gedreun was harder as enige eksterne klank. Hy het probeer om dit van binne met uitputtende werk te oorstem, met verdubbelde, amper woedende woede aan oefeninge deelgeneem, persoonlik elke spleet in die laar se versterkings, elke kerf op die wapens van sy vegters, nagegaan. Maar selfs toe sy spiere van moegheid gebrand het en sy verstand deur fisiese uitputting vertroebel is, het die gedreun ergens diep binne voortgegaan om te klink, soos roodgloeiende metaal wat stadig in sy bors afkoel, hom met dof, seer pyn, wat nie uit die spiere was nie, maar uit dieselfde kern van sy wese, herinner. Hoor jy? Het Barsog een dag hees in die ruimte gegooi, nie na die ou man gekyk nie. Die sjamane het stadig sy troebel, amper blinde oë, waarin twee klein vonkies die vlamtonge weerspieël het, op hom opgelig. Hy het soos uit diep slaap opgedaag, waar hy ander gesien het, en die wêreld van die laar het hom nou spookagtig en onbelangrik gelyk. Ek hoor die wind, leier. En die geknetter van die vuur. Niks meer nie. Nie wind nie, het Barsog geproes, tot op die bene afgeklou stuk vleis in sy magtige vuis vasdruk. Die are op sy hand het gespanne soos toue. Iets anders. Oor die berge. Die sjamane het sy kop skuins gebuig, na die gewone naggeluide van die steppe, die geritsel van als, die verre gehuil, geluister, toe stadig, met onverstoorbare kalmte sy rimpelrige, soos gebakte appel, kop geskud. Sy lippe, dun en bleek, het klankloos beweeg, asof hy ou beswerings, soos krale, omroer. Die geeste swyg oor die suide, Barsog. Hulle praat net oor ons land. Oor die bloed wat ons gestort het. Oor die bene wat die steppe bemest het. Oor die krag van ons klan. Hy het na die leier met 'n rustige, amper leë blik gestaar, en Barsog het met skielike, ysige helderheid besef dat die ou man regtig niks hoor of voel nie. Vir die sjamane was die hele wêreld slegs met die stemme van voorvaders en die gefluister van die geeste van hierdie steppe, hierdie stukkie grond, uitgebrand deur die son en deurgevrore deur die winde, gevul. Wat Barsog bekommer, het buite die grense van sy waarneming, buite die grense van sy ou, gevestigde ritisse, oor daardie lyn waar die liedere by die vuur eindig en iets stom en ligledig begin, gelê. Wat kon die leier sê, met watter woorde beskryf wat geen klank, geen vorm, geen reuk gehad het nie, maar tog werkliker en skerper as enige lem in sy hand was? Hierdie onverklaarbare geheim het sy eensame, swaar las, stil, maar diep kraak in die onverslaanbare rots van sy wil geword. 'N Kraak wat met elke dag al wyer oopgegaan het, die granietvesting van sy gees gedreig het om te breek, en hy het hierdie koue briesie wat in die kraak binnendring, al duideliker gevoel. Hy het begin merk hoe sy aandag, gewoonlik skerp soos 'n skeermeslem, tydens raadplegings of waarneming van oefeninge versprei. Die woorde van die sjamane oor voortekens en die wil van die geeste het verby sy ore gevlieg, in daardie konstante gedreun, wat nou die onveranderlike agtergrond van sy bestaan geword het, verswelg. Selfs die smaak van vars vleis, op jag verkry, het vir hom flou en leweloos gelyk, asof alle kleure en reuke van die wêreld voor hierdie aanhoudende innerlike roep, wat alles soos 'n grys, ondeurdringbare sluier oorstem, verbleek het. Snags, toe hy by die suidelike rand van die laar staan, het hy gevoel hoe die roep amper tasbaar, dig soos mis, word. Hy het begin dink dat in dieselfde duisternis 'n skaars merkbare, silwerdraad, wat van die suide afgestrek en direk aan sy hart vasgemaak is, onsigbaar daaraan trek, flikker. Soms het hy, amper sonder om sy aksies te besef, sy hand in die leegte gesteek, en sy vingers het instinktief saamgetrek, probeer om die onsigbare te gryp, die bron van hierdie onophoudelike gefluister te vang. Maar in die handpalm het net die koue stroom van die nagwind oorgebly. Sy besluite, altyd vinnig en onbetwisbaar, het minder vinnig geword. Waar hy voorheen sonder 'n spoor van nadenke opgetree het, het daar nou 'n kort, maar merkbare pouse, 'n oomblik, waar tydens die gedreun tyd gehad het om iets in 'n vergete, ou taal, wat net vir hom verstaanbaar was, te fluister. Die vegters het hierdie verandering begin opmerk, skelm bekommerde blikke uitgeruil wanneer hul leier in die middel van die gee van 'n bevel stilgestaan het, na een punt in die suide gestaar, sy gesig in 'n vreemde, afgesonderde grimas versteek, asof hy na die stem wat uit die diep put van geheue klink, luister, waar hulle gewone vegters geen toegang tot het nie. Maar die verskriklikste was dat in hierdie oomblikke van afgesonderdheid die roep begin vorm aanneem het. Nog nie 'n beeld nie, maar 'n soort klont sensasies van koue, gevoellose glorie, ou, nie aan hierdie wêreld behorende mag, ligledige en klanklose leegheid. Dit het gelyktydig bang gemaak en gelok, soos 'n lokkende donker afgrond, waarin 'n mens so wil kyk, selfs al weet jy met jou hele wese dat daar geen pad terug vandaan sal wees nie. En in hierdie begeerte om te kyk, met yskoue skrik vermeng, het Barsog iets eies erken, asof hierdie leegheid deel van homself was, lank geslaap en uiteindelik wakker gemaak. En so, na weke van pynlike stryd, toe die gedreun in 'n aanhoudende, uitmergelende pynkramp in die slape verander het, het Barsog sy besluit geneem. Hy het 50 van die taaiste en onvoorwaardelik toegewyde vegters gekies, nie jong, heetbloedige jongelinge wat na roem dors nie, maar beproefde, stille vegters, wie se oë nie met blinde woede nie, maar met koue, in baie gevegte beproefde vasberadenheid geblink het, wie se gesigte soos uitgewaste klippe gelyk het, en wie se hande beide die swaarheid van die byl en die swakheid van die vyandelike nek onder die lem geken het. Toe die afdeling by die suidelike uitgang van die laar opgestel is, het die sjamane, met 'n verwronge van onrus en vrees gesig, besluit om die leier se pad te versper, sy beenagtige hande, waarop die droë vel soos perkament gespan het, uitgesprei. Barsog. Sy stem, gewoonlik dof en eentonig, het nou met ongewone, deurdringende onrus geklink. Moenie dit doen nie. Die geeste fluister my van gevaar, van 'n skaduwee wat op jou pad lê. Wat jou roep, is nie van hierdie wêreld nie. Dit is vreemd vir die klippe onder ons voete en die lug wat ons inasem. Om op hierdie roep te gaan, beteken om van die voorvaders, van dieselfde wet van ons lewe, af te draai. Barsog het stadig, met swaar geknirs na die ou man omgedraai. Sy eie gesig was soos 'n masker uit graniet uitgekap, maar in die diepte van die geel, smal oë het 'n ware storm van woede, verwarring en daardie selfde onleesbare hinkering wat hom van binne verteer het soos 'n wurm gewoed. Hy het na die sjamane, na sy bewe vingers, na die verbleekte amulette van been en vere gekyk, en dit alles het skielik vir hom ellendig en nietig gelyk, goedkoop triek, kinderspelletjies van geheime kragte langs daardie helder, ewige vloed wat hom nou sonder woorde, slegs met die onverbiddelike swaarheid in die bloed geroep het. "Die geeste van my voorvaders swyg oor dit," het hy gegrom, en elke klank het hom met inspanning, deur geklemde tande, gekom, asof die woorde swaar klippe was wat uit die diepte van die bors uitgerol moes word. "En hierdie stem. Dit praat. Dit praat met my. En ek sal luister. Ek moet luister." In sy woorde was geen hoogmoed nie, slegs eenvoudige, verskriklike konstatering van feite, koud en finaal soos 'n vonnis. Die sjamane het verstom, asof hy 'n slag in die maagpunt ontvang het. Toe bewe sy liggaam, en in die uitgedroogde, ingesonke oë het desperaatheid, helder en wild soos vlam in droë gras, opgevlam. "Dit is nie 'n stem nie, maar 'n siekte. Beswyming. 'n Betowering deur vyande uitgestuur." Die sjamane het desperaat die leier by die mou met sy bewe, beenagtige vingers gegryp, en hul greep was verbasend sterk, taai soos wortels van 'n ou boom wat in die rots indring. Sy stem het op 'n skril, hees fluistering, vol ou, bygelowige skrik, afgebreek. "Dit sal jou van jou volk wegvoer. Dit sal jou van jou lot wegvoer. Jy is hier nodig, Barsog. Jou plek is hier, by ons, by hierdie vuur." Vir 'n oomblik het die leier gehuiwer. Hy het die opregte, dierlike vrees in die oë van die ou man gesien, daardie oeroue skrik wat in die siel gebore word, wanneer die naderende duisternis, wat nie verstaan of verklaar kan word nie, gesien word. Hy het die opregte, uitgeleie oortuiging in sy bewe stem, daardie selfde geloof wat hul geslag eeue lank in hierdie meedoenlose steppe gehou het, gehoor. Voor hom was nie net 'n ou man nie, daar was die bewaarder, die laaste bolwerk van die ou wêreld, en sy desperaatheid was die desperaatheid van dieselfde grond, wat voel hoe sy seun weggaan. Dit het Barsog vir 'n oomblik met 'n skerp skaduwee van twyfel deurboor, om die swaarheid van sy keuse nie net in die skouers laat voel nie, maar ook ergens dieper, in daardie plek waar die herinnering aan die eerste vuur, aan die eerste gevegskreet, aan die warmte van die gemeenskaplike kring in die koue, versteek was. Maar toe flits die gedreun in sy bewussyn met nuwe, nog nooit gesiene krag, deurdringend en gezaghebbend, alles, en die smekende woorde van die sjamane, en die stilgevalle, waaksaam geraas van die laar wat van agter gekom het, en dieselfde werklikheid wat skielik vir hom broos, onwerklik, so swak bewerkte leer, gereed om van een skerp beweging te skeer, gelyk het, oorheers. Hierdie innerlike gebrul was digter as klip, ouer as enige geeste, werkliker as dieselfde klop van die hart. Dit het alles gevul, geen plek vir iets anders gelaat nie, die vrees van die ou man in 'n ellendige fluistering, in die geritsel van droë blare onder die voete van 'n reuse, verander. Hy het groewels amper weggooiend, sy hand uit die taai greep van die ou man bevry. Die beweging was skielik, vol veragtelike krag, die beenagtige vingers van die sjamane het met 'n stil krakende van gewrigte oopgegaan, en die ou man het gewankel, asof hy sy steun verloor het. Sy hand het in die lug gehang, hulpeloos en leeg. "My plek is daar, waar my wil my lei," het Barsog afgesny, en in sy stem, laag en hees, was daar nie meer 'n spoor van twyfel nie, slegs staal, tot 'n glans gepoleerde vasberadenheid. "En die wil lei my suidwaarts." Hy het nie meer gesê nie. Die woorde was uitgeput, soos water in 'n uitgedroogde bedding. En sonder om te kyk na die gebleekte, van skrik verwronge gesig van die sjamane, waarop pyn, verraad en ysige, profetiese vrees vermeng is, het hy met 'n skielike, geslypte gebaar sy afdeling weg van die laar na daardie roep wat deel van homself geword het, digter as bloed en sterker as been gelei. Hy het nie net 'n nedersetting agtergelaat nie, hy het verwarde, bang stamgenote, wie se gesigte maskers van verwarring geword het, smeulende vure, die reuk van rook en gebraaide vleis, die gekletter van bekende wapens, bygelowige, ysige skrik in die oë van die ou man, wat by die ingang gebly het om te staan, klein, geboë en eindeloos alleen teen die agtergrond van die wêreld wat vir hom bekend was, wat net gebreek het, agtergelaat. Hy het geloop, nie geweet wat hy in daardie verte, waarheen hy gelok is, in daardie bewe gryswol aan die rand van die horison, waar die lug met die grond saamsmelt, sou vind nie. Maar hy was nie meer in staat, en wou ook nie meer daardie aantrekkingskrag wat sterker as plig, sterker as rede, sterker as dieselfde steppe wat hom gebore en gevoed het, geblyk het, teestaan nie. Die steppe het agtergebly, groot, wreed, moeder en graf. En voor was net stilte, vol klanklose roep, en sy eie wil, hard en alleen, soos 'n lem, ontbloot vir die laaste, onbekende slag. Dankie vir u aandag. Ons hoop regtig u het die boek geniet. Like en teken asseblief in om die volgende deel of hoofstuk te kry.